baie graag onthou wil word vir iemand wat nêrens gepas het in die letterkunde nie. Jy moet nie vir my kan sê hy is in daai genre, of hy's in daai boksie, of hy's 'n 60er of 'n 80er nie, want hulle het ergens vir my eendag gevra, saam met wie wil ek gegroepeer word in die skryfwêreld? Toe was my arrogante antwoord, saam met Hans Du Plessis. En dit is vir my belangrik. Ek dink die verskil tussen wat jy onthou wil word en wat jy onthou gaan word is te groot. Die Griekse psalms is 'n hoogtepunt. En dit is hoekom 'n mens ken. Maar dis nie vir my ek het nie eers gedink ek doen iets besonders nie. Die hoogtepunte was die dag toe ons die skryfskool kon begin. En hoogtepunte is suksesvolle skrywers wat die uitkom. Weet jy, en jy kan baie noem. Ons het op 'n stadium getel hoeveel publikasies hier uitkom. En dit was daar duisende, maar dan tel ons sommer die burgie in die gemeenteblad ook. Toe kom ons agter, maar jy weet, jy lewer skrywers soos Jeanette Paul, soos Annelie Botha, soos Carina Stander, ek kan Irma Joubert, jy kan aangaan. Met ander woorde, jy kon die sukses meet aan hoeveel gevestigde skrywers, sal ek nou maar sê, uit die skryfskool uitkom. En ek dink dis waarskynlik waar ons groot bydra leer, jy stimuleer. En ek dink ons bydra lê daarin dat ons het 'n hele groep Afrikaanse skrywers gestimuleer, al was hulle nie by ons nie. Aanvanklik het ons doodgeskrik as iemand anders ook met 'n skryfskool begin. Tot ons besef het, maar hoe meer skryfskole begin word, hoe beter het ons werk gedoen. En nou is daar omtrent nie universiteit wat nie een het nie, daar is omtrent nie 'n dorp wat nie 'n skryfkursus aanbied nie. In daai opsig dink ek het jy Afrikaans gestimuleer, soos wat die kunstefeeste Afrikaans gestimuleer het. Ek het aanvanklik gedink ek is 'n digter. Maar ek ken min skrywers wat dit nie gedink het nie. Kyk, as jy mooi gaan kyk, Etienne van Heerden en André Brink, almal van hulle begin by gedigte. Nou, ek het toe later agtergekom, die enigste digter wat ek is digter, is al die ander immers. My hele loopbaan, vandat ek begin werk het, en dis ook omtrent 150 jaar terug, net so voor die groot trek. Wat vir my uitstaan is my werk met jong mense. Dit was vir my altyd die lekkerste. Dit is, dink ek, wat my geïnspireer het, en dit is wat 'n mens aan die gang hou. Jy's die hele tyd besig om met nuwe en met jong mense te werk. En dis heerlik. Dis waarskynlik wat sal uitstaan, en dan is daar sulke hoogtepunte, maar jong, hoogtepunte is meer moeite as iets anders, jy weet. Die laagtepunte is eintlik die goed wat jou inspireer om vorentoe te gaan. As Prof Hans Du Plessis vandag hier sou moes instap vir die bekendstelling van sy laaste boek, Klein Wonderwerk, dan sou ons hom op 'n verskeidenheid maniere gegroet het. Vir my en vir baie van u was hy Prof Hans. Vir sommige was hy oom Hans of sommer net Hans. Daar's 9 kleinkinders wat hom oupa Hans sou noem, 4 seuns en skoondogters vir wie hy pa was. En een mens, Tannie Magdalene, wat sy geliefde lewenslange eggenoot was en wat hom seker kon noem net wat sy wou. Dis vir my 'n voorreg om elkeen wat hier is vandag te verwelkom. Maak nie saak of u vir Prof Hans geken het as pa, as oupa, as geliefde man, as mentor, professor, medeskrywer, vriend of buurman nie. Ons wat vandag hier by mekaar is om hulde te bring aan sy nalatenskap, het 'n paar goed gemeen. Ons het hom geken en ons was vir hom lief. Ons het waardering, bewondering en respek vir die bydrae wat hy gemaak het tot ons geliefde moedertaal Afrikaans. En ons sal waarskynlik elkeen 'n hele paar stories kan vertel oor hoe hy ons laat lag het op een of ander stadium. Ek was in 1996 'n eerste jaartjie in Prof Hans Du Plessis se skryfkunstklas. Langs my in die klas was 'n frisgeboude jong man, sy naam was François. Ek het seker gemaak hy's nie vandag hier nie. Dit was sommer vroeg in die jaar duidelik dat François nie jy sy kant bring nie. Sy skryfstukke is dikwels laat ingedien of glad nie. Hy het soms vir dae in een klas gebank. En elke keer het hy die wonderlikste verskonings gehad.
Sy ma is deur 'n bul geskraap op die plaas. Sy pa was in 'n ongeluk met die trekker terwyl hy mielies geplant het. En sy beste vriendin se kerel het kop verloor en haar gijslaer gehou in haar woonstel en hy moes die saak gaan beredder. Hy het een keer na 'n besondere lang afwesigheid in sy sitplek langs my in skryfkuns 101 sover gegaan om sy hare af te skeer en met trane in sy oë vir Prof Hans te vertel dat hy besig is om chemoterapie te kry en dus nie kon klas toe kom nie. Prof Hans het met groot empatie na elke storie geluister, uitstel gegee en vir hom help planne maak. Toe Prof Hans uiteindelik besef dat die jongman hom maande lank 'n rad voor die oë gedraai het, was hy boos en Fransjo was sy plek in skryfkuns 101 kwyt. Maande later, toe ek as 'n tweede jaar as assistent by die skryfskool werk, gesels ek en Prof Hans eendag oor Fransjo en sy stories. Ek was nie kwaad omdat hy vir my gelieg het nie, sê hy toe vir my. Ek was kwaad omdat hy nie al die wonderlike stories van hom neergeskryf het nie. En dis hoe ons hom geken het, as 'n mens wat anders na die lewe gekyk het, wat potensiaal raak gesien het in elke mens wat oor sy pad gekom het, wat mense met empatie en respek behandel het, wat in sy skryfwerk nie bang was om taboe onderwerpe en minder bekende variasies van Afrikaans oop te skryf nie, en wat aan sy hemelse Vader die eer gegee het vir die talent wat vir hom gegee is. Dis daardie mens aan wie se werk, lewe en menswees ons vandag hulde bring. Ek verwelkom graag ons eregaste, Tannie Magdalene Du Plessis, en ook hulle 4 seuns en skoondogters, wat nie almal hier kan wees nie, Rudolf en Marie, Louis en Jolandi, Hansie en Martlie, en Chart en Ilse. En dan sou ook 9 kleinkinders, wat in die gees almal hier is, hoewel almal nie fisies hier kan wees nie, en hulle is Julianne, Adelaide, Lisa, Hanlu, Christine, Carla, Vian, Barend en Marco. Terwyl ek na Prof Hans se afsterwe aan die huldeblyke gewerk het, was dit vir my opvallend hoe elkeen van die kinders en elkeen van die skoonkinders en elkeen van die kleinkinders 'n unieke verhouding met hom gehad het. Uit julle stories kon ek hoor dat julle elkeen iets spesiaals met hom gedeel het wat nie een van die ander met hom gedeel het nie. Ek glo dat julle daai spesiale iets vir altyd gaan koester. Of dit nou sy gekroek met kaarte was of die gunsteling lekkertjies wat hy vir een van sy kleinkinders in sy sak weggesteek het. Ek verwelkom ook graag elke ander familielid, vriend, kollega, medeskrywer en oudstudent wat vandag 'n oomblik saam met ons stil staan om Prof Hans se lewe en nalatenskap te vier. 'n Spesiale welkom aan Elias Pienel en Connie de Villiers wat met hul kunstenaarskap en talent vandag ook aan Prof Hans gaan hulde bring. En ook aan die persone wat aan ons rusbank gesprek en boekbekendstelling gaan deelneem. Welkom aan elke lid van die media wat ook hier is. Dit is bykans onmoontlik om in 'n program van 2 ure te laat reggeskiet aan 'n lewe van 80 jaar. Maar ons het gepoog om minstens te raak aan elke aspek van Prof Hans Du Plessis se lewe. Ons gaan gesels oor sy bydrae as akademikus en spesifiek sy baanbrekerswerk oor variasie taalkunde, waaruit sy Griekpsalms gebore is en waarmee hy vir Afrikaanse skat nagelaat het. Ons gaan terugkyk na sy bydrae as letterkundige en skrywer en sy jarelange werk as direkteur van die ATKV en as hoof van die ATKV skryfskool. En dan gaan ons stil staan by wie Prof Hans as mens was, want dis uiteindelik sy menswees wat ons almal ten diepste geraak het en wat ons vandag hier bymekaar gebring het. Natuurlik is ons ook hier vir die bekendstelling van Hans Du Plessis se laaste boek, Klein Wonderwerk, uitgegee deur Penguin Random House. Dit was sy wens dat Klein Wonderwerk bekendgestel moet word in die jaar waarin Afrikaans sy 100ste verjaarsdag as 'n amptelike taal vier, en ook 'n jaar waarin hy 80 sou word. Ons eer dus hierdie laaste wens van hom, al is hy nie hier om vandag saam met ons oor Klein Wonderwerk te gesels nie. Sy nalatenskap aan Afrikaans is ryk en wyd, maar sy nalatenskap in die harte van die wat hom geken en liefgehad het, is onmeetbaar. Ek nooi graag vir Dominee Marius de Beer van die NG Gemeente Grimbeek Park om vir ons die program met gebed te open, waarna die program sal verloop, soos dit uiteengesit is op die boekmerk wat u ontvang het. Berdiger is die boekmerk met die gedig Eerste Rivier Strand, Prof Hans se hartsplek en gunsteling skryfplek, en waarskynlik die laaste gedig wat hy geskryf het voor hy oorlede is. Ek vra dan sommer ook, wanneer ons met gebed geopen het, gaan daar 'n videosnit speel. Terwyl die videosnit speel, vra ek dat almal wat aan die eerste gesprek, die rusbankgesprek deelneem, solank vorentoe kom en hulle sitplekke inneem. Baie dankie. Tannie Magdalene, die Du Plessis familie, vriende, dis 'n voorreg om dan ook vandag ook hierdie geleentheid op 'n gepaste wyse te begin.
2 weke gelede was ek by 'n geleentheid waar ons na 1700 jaar se geskiedenis teruggekyk het van die geloofsbelijdenis van Nicea. En by daardie geleentheid is daar die Griekwa Psalm van Hans Du Plessis, Psalm 2, gebruik om juis ook iets vir ons te vertel van die konteks en die wêreld wat op hierdie stadium redelik de mekaar is, waarvan ons deel is, om iets daarvan ook te verwoord in Afrikaans. En dis my voorreg, en dit wil ek graag vanoggend dan doen, om Psalm 2, die Griekwa Psalm, soos wat oom Hans dit ook vir ons gelaat het, en ook sy spoor in die kerkwêreld gelaat het in Afrikaans, om dit vanoggend te lees, voordat ek vir ons 'n gebed doen. Bly in die skerm van Hans Du Plessis, uit Psalm 2, my weergawe van hierdie Psalm uit die pen van oom Hans. Nou vir wat woel die wêreld en dink heidense goeterse? Hulle se voormanne span saam en kapteinse hou hulle se raad teen die Here en hom kapteinskind. Hulle sê, hulle gaan spanriem breek en oor die Here se kraalmuur spring. Maar daarbo in die hemel skeer die Here met hulle gek en hy sit lag vir hulle uit. En toe praat hy met 'n rowwe stem, laat hulle soos bankkenners bewe. Ek het op die groot duin gesit en homself die kapteinskind gemaak. Laat ek vertel van die Here se besluit. Die Here het gekom en vir my gesê, jy's my manskind. Hierdie vandag het ek nou self vir jou gekom gesalf. Vra net, jy kan nie mense by my erwe en die are vir jou tot by sy hoeke vat. En vir dies wat swaar luister, vat jy die koevoetyster en slaat hulle soos kleipotte plat. Voorman, gebruik tog jou se kop en luister vir my slim advokaat. Hou op dink, jy's die Here se maat. Jy's 'n lammerskaap in hy se trop. Voorman, gebruik tog jou se kop en luister vir my slim advokaat. Hou op dink, jy's die Here se maat. Jy's 'n lammerskaap in hy se trop. Julle moet die Here dien en prys. Laat hy nie kwaad word en die beerlou in die voetpad vir julle laat voorlê nie. Weet jy, hoe gelukkig is hy wat in die Here se skerm bly? Weet jy, hoe gelukkig is hy wat in die Here se skerm bly? Hemelse Vader, wat 'n voorreg om hierdie geleentheid vanoggend op hierdie wyse te kan begin. En te kan weet, Here, dat Hans Du Plessis in hierdie oomblikke tot in ewigheid in u skerm en onder u skerm bly. Here, wat 'n voorreg om vandag 'n lewe te kan vier wat u amper vir 80 jaar aan Tannie Magdalene en aan die kinders, maar Here ook aan 'n Afrikaanse volk hier aan die suidpunt van Suid-Afrika geleen het. 'n Voorreg om 'n lewe te vier wat in die letterkunde en in die akademie diep spore getrap het. Vir sy menswees om vanoggend net saam weer te glimlag oor sy sêgoed en sy manier van kyk na die lewe. En daarom is ons vanoggend ook in u teenwoordigheid en wil ons aan u, ons Vader en ons Verlosser en die Heilige Gees van God, ons lof en aanbidding toebring. Dankie vir die spore wat Hans Du Plessis in ons lewe gelaat het, vir sy kosbare nalatenskap. En Here, vir die voorreg om dan vandag so saam dit te kan vier. Dis die gebed van ons hart dat u ook in hierdie viering vandag verheerlik sal word. Here, dat ons opnuut weer die kosbare herinneringe rondom oom Hans sal troetel. En dankie dat ons ook u seën op Tannie Magdalene en hierdie familie ook kan afbid. En vra dat u ook vir hulle op hierdie pad van verandering ook sal onderneem. En dankie dat hulle ook vir ons hom geleen het, om hom ook saam te kan geniet. Word verheerlik in ons saam wees, en dankie dat ons dit kan bid in Jesus Christus se naam. Amen. Prof. Hans Du Plessis was 'n reus in die letterkundige gemeenskap en sy nalatenskap het hierdie sfeer geweldig verryk. Sy bydra tot prosa en poesie in Afrikaans en veral sy verwerkings van verskeie Bybelgedeeltes in Grieko-Afrikaans het groot byval gevind by letterkunde liefhebbers en by gewone mense.
Daarvan het die rekordverkope van sy werk getuig. Prof Hans, soos hy alom bekend was, word ook met enorme dankbaarheid deur die ATKV onthou vir sy werk as jarelange mentor en eerste hoof van die ATKV skryfskool. Die honderde studente en skryfskoolgangers wat onder Prof Hans se leiding aan hul skryfwerk ontsluip, spreek van sy wye invloed. Talle bekende skrywers het trouens hul eerste skryftree onder Prof Hans se leiding gegee. Die ATKV eer Prof Hans se nalatenskap. Hans was geen enkelvoud mens nie. Uiteraard geen mens is enkelvoudig nie. Maar Hans Du Plessis het opgeval as 'n soort meervoud mens. Lankal reeds nog voor ek hom hier in die vroeë 2000s persoonlik leer ken het, pryk hy in my galery van bewonderenswaardige Afrikaanse literêre figure. Daar was hy al klaar 'n veelsidigheid. Gebundelde rubriek en kortverhaalskrywer, digter van 6 bundels, soos julle weet, van hulle die heel beste verkopers ooit in Afrikaans. Bekroonde skrywer van 3 jeugboeke en 10 romans, waaroor ons later nog weer sal hoor. En die skepper van materiaal wat in ongeveer 10 verhoogproduksies gebruik is, en waarvan sommige kruis en dwars in Suid-Afrika opgevoer is. Hy is literêr bekroon met onder andere die C.R. Swart-prys vir tienertoneel, die ATKV kinderboekprys, 'n erepenning van die SA Akademie vir sy literêre bydrae en die CBSA-prys vir beste publikasie, algemene Christelike literatuur, laasgenoemde naamlik vir die digbundel In die skuilte van die Here. Soos oor die ander kante van hom as meervoud mens, het soos ek gesê het, sal nou nie meer oor hom as skrywer gesê word. As onmiskenbaar geliefde dosent en flinke navorser, was hy iemand in wie se voetspore ek maar net kon droom om te kan stap. Amper 200 taalkundige publikasies, soos ons nou al gehoor het uit sy, of wat Adrie vir ons later gaan sê, het uit sy pen die lig gesien. Oral waar ek kongresse, werkswinkels en ander vakkundige geleenthede saam met hom kon bywoon, kon ek opmerk hoe daar telkens opgewonde oudstudente van hom was om hom weer raak te loop. En toe, so waar kom dit my oor. Ek moet hom in 2012 opvolg as skryfkunsdosent en direkteur van die ATKV skryfskool aan die Noordwes Universiteit hier op Potchefstroom. Steeds kry ek die gedagte nie heeltemal klein nie. Dan was Hans 'n Afrikaanse taalmens soos my. Diensbaar as, en laat ek maar verder dinge opnoem aangaande die meervoud mens. Hy was lid van die taalkommissie en die taalbeplanningskommissie van die SA Akademie vir Wetenskap en Kuns oor talle jare. Hy was die voorsitter van die taalkomitee van die FAK en ook op die hoofbestuur van die FAK. Hy was die visievoorsitter en voorsitter later van die ATKV direksie, voorsitter van die direksie van Lapa Uitgewers en direksielid van die Aardklop Nasionale Kunstefees. En min taalnavorsers en taalnadenkers het soveel bygedra as hy om ons onder die besef te bring dat Afrikaans 'n versamelnaam is vir soorte Afrikaans wat hy almal ewe wonderlik en waardevol geag het. Nie verniet nie dat hy die ontvanger was van, ja, ek noem alweer op, Dames Aktueel se erepenning vir die bevordering van Afrikaans, 'n oorkonde vir die bevordering van Afrikaans en lewenslange ere lidmaatskap van die ATKV, as ook die FAK se NP van Wyk Lou prestige toekenning
vir die bevordering van die Afrikaanse taal en kultuur. Ook as Christen gelowige was hy vir my tot voorbeeld. Nederig, nooit beter weterig nie, maar van hart en verstand uit oortuigd. Sy bundels Bybelbegronde gedigte in Griekwa-Afrikaans, waarvan ons nou die lieflike voorbeelde kon hoor, getuig klinkklaar daarvan. Eendag gesels ek met hom oor sy bundeltjie Kersfeesgedigte in die sprankelende streeksvariëteit van Afrikaans, Kalahari Christmas, 'n Kersspel, wat in 2008 verskyn het. Dit bevat gedigte wat ook deur, soos julle weet, Randall Wickham getoons het, op die planke gebring en op CD vasgelê is. Tydens ons gesprek sê hy let op dat daar veel meer gedigte in Afrikaans bestaan oor die Kersgebeure, die geboorte van Christus, as wat geskep is oor die Paasgebeure, die dood van Christus. En net daar vra hy of ek saam met hom iets in die verband sou wil aanpak. Kruis van Liefde, 'n Paasspel wat in die COVID-pandemie jaar 2020 die lig gesien het, was die resultaat. Sowel Franco Prinsloo as Lizaan Barnard het toonsettings daarvan gemaak, musiekkonserte wat by verskeie geleenthede uitgevoer is. Ook wat skepende skryfwerk betref, soos julle weet, was hy dus 'n begeesterende faktor, ook in my lewe. En talle kere kon ek hier op Potchefstroom of waarheen ook al ons op uitnodiging die land vol moes reis, saam met hom slypskole in kreatiewe skryfwerk lei. Dit onder die vaandel van die ATKV skryfskool, 'n instelling wat hy van die grond af gekry het, soos ons reeds gehoor het, en waarvan hy 21 jaar lank aan die stuur van sake gestaan het. Hy het nou nog gesê, hy beskou dit as 'n hoogtepunt in sy loopbaan. Op hierdie wyse kon hy talle opkomende skrywers se loopbane beslissend beïnvloed. Toe ek laas getel het, hy het ook so 'n bietjie daarna verwys, was daar dig by 50 herhaaldelik gepubliseerde Afrikaanse skrywers wat kon getuig dat hulle vroeg in hulle skryfloopbane werkswinkels van die skryfskool bygewoon het. Heel party van hulle het ook wenners van literêre pryse geword, onder meer die ATKV Prosa Prys, die Skepersprys vir jeuglektuur en talle jeug- en kinderboekpryse. Dan was ek ook nog so gelukkig om Hans as vriend te ken. Behalwe tydens ons dae-lange gesamentlike rondreise, soms met Wyle JC of Jaap Steyn en Christo van Rensburg ook in die bussie, het ons ook meermale oor en weer aan huis kom gesels en kuier. Niks minder as stimulerend en verkootlik nie. So was sy geselskap. En nou moet ek, soos u almal, dit leer mis. Ek voel om 'n bietjie soos die Bybelse figuur waaroor hy in Griekwa-Afrikaans dig in die gebed van Jabes te wil pleit. Draai tog net ons lewe weer 'n bietjie reg. Laat die Heilige ons nie in die nagte so maklik slat nie en die trane ons nie op die middag skielik vat nie. Maar wat is my gemisgevoel in vergelyking met dit wat sy allernaastes nou moet lei? Want ook gesins- en familieman, dit was hy op die voortreffelikste wyse. Sy wederhelf, ja, so, wederhelf, Magdalene, sy 4 seuns en hulle gesinne, ander familielede, my hart gaan saam met soveel ander mense sin uit na julle. Ek het nie eers mooi geweet wie die Griek was nie. Al wat ek geweet het is 'n rugbyspan, maar verder het ek niks geweet nie. Afrikaans, ek tel hom onder die soedoring op, in die sand uit op, jy weet. Jy sien 'n kameeldoring en lê daar onder in die sand lê Afrikaans. Dis daai soort Afrikaans. Dit het my hele siening oor waarmee 'n mens in taal kan besig is verander. En dit
het my kreatiwiteit, nie weet ek het een aand in die hotel gestop, Douglas nogal van alle plekke, en Psalm 23 gelees. En toe sommer net gewonder, weet as oorle Dawid nou Griekwa gewas het, hoe sou hy nou hierdie ding geskryf het? En dis maar waar dit vandaan kom. En in elk geval die dag toe ek die bundel by die uitgewer gee, toe ek sal nou nog onthou, staan hy in die gang. Die uitgewer met die boek so, en hy sê nee, hy glo nie sal verkoop nie, in elk geval moet hulle net eers die taal versorg. Met ander woorde, ek skaam my nie oor die Griekse psalms, laat ek so sê. Ek dink natuurlik my groter bydra lê op die paar jeugboeke wat ek geskryf het, en dan hierdie laaste paar historiese romans is vir my belangrik. Maar jy moet nie vir 'n skrywer vra wat is belangrik nie, want dit is nie noodwendig wat die lesers gaan dink nie. Maar jy kan daarom aan verkope sien. Psalm 8. Here, daar is 'n wêreld so woes en ver geleë, soos hierdie droë sandland wat jy nou verbykom staan en gee. Maar Here, selfs in hierdie droë anderlikheid, groei die gees met komkommer van U se heerlikheid. Ek wil graag gebagteleer dat die kinders, die Du Plessis familie, baie dankie sê vir hierdie geleentheid om hier te kan optree. So ook vir die borge, die organiseerders. En ek wil begin met Psalm 23, waar Hans vertel het hierdie hele Griekse psalms ontstaan het. Psalm 23, die Here is mos nou my skaafwagter, wat my in die proewe van hy se drade werk hou. Hy sal my nooit verloor laat lê nie, al sal ek ook niks meer oor my hê nie. Alby ek weet waar die wind begin, hy lei my na die water se tussen die duine in. Hy sit my siel in my lyf in terug, en hy breek slats langs hoofpelrig. Here, U melk my beker vol waar ek loop lê, hier in my land waar ek nog paas moet sê. Maak die opslagstrale van my tegenparty, waar ek en U, ons sal onder die groen dorings bly. 1 Korintiërs 13. Al sal ek die tale van mense en van Engelse praat, maar ek het nou die liefde geloop geruil vir die haat, dat ek 'n raaslike parafienblik gestaat raak. Al was ek so slim, dat ek nuwe goeder se ook kan maak, maar ek het die Here se liefde buite in die son gelaat lê, daar sê ek niks hoor wat ek hierdie vandag vir jou sê. Al gee ek my hele bokke weg, net om my agter wil hê, dan sal al hierdie goeder se my nog niks gebetaal het nie, as ek die Here se liefde uit die hemel uitgeloop haal het. Die regte liefde, jy so bjokkesie tokkie, jy sien hom miskinderie, en jy hoor hom klikkie. Die liefde skryf ook in die kwaad in 'n boekietjie se op. Die liefde maak alles mooi toe, met hy se sabakros. Tale, die hou op, voorspellings se verdwyn, 'n woorde raak los. Maar liefde, die gaat nou tot by die ewigheid net so bly staan. Toe ek 'n kind gewas het, toe ek soos 'n kind gedink. En vandag sien ek net troewelte in die gore water se blank. Maar eendag sal ek die Here se hele waarlikheid gaan weet. En nou is dit die geloof, en die hoop, en die liefde. Maar net die liefde sal saam met my na my Here se hemel toe gaan. Wat vir my uitstaan van Hans is die feit dat hy met hierdie Griekse psalms die stigma wat daar rondom streeksvariteite of streekstaal bestaan, gedemarginaliseer en gedestigmatiseer het. En daarvoor sal die Here kom. Sy Griekse psalms het gemaak dat baie agterna, want ons het, en ek dink jy wonder daarvan, behalwe die
die marginalisering en die stigmatisering is dat hy bewys het dat streekstaal kan ook 'n geloofstaal wees. En dit is baie van ons waarvan ek een is aangespoor om die streek waaruit ek uitkom ook die Bybelse teks daarin te skryf. En daar is vele ander. So ek sluit af met Habakuk 3 vanaf vers 17. Al sal die doringse in die veld nie wil blom nie. En die wingerde op die jaardse trosse wil nie kom nie. Al sal die dadelse nou niks meer dadelse dra nie. En dit sal nie help om te pitse vir die water te graan nie. Al sal daar nie meer skaap in die kamp wees nie. En die kraal, as daar nie eers 'n bok of 'n bees nie. Dan sal ek nog altyd in die Here sit, ek wil juig, want die Here red is wat voor hom buig. Hy gee vir my die voete van 'n geesbok, die voete van 'n geesbok, die kalari lê oop. En ek sal nou veilig op die hoogste duine hier loop. Hans, as jy die ander kant land is, as my wees, mocht jy ook deur die kant veilig op die hoogste duine loop. Dit is natuurlik vir ons onmoontlik om in enkele sekondes die betekenis van Prof Hans vir Akademia saam te vat. Maar as mens aan Prof Hans dink, dan is daar enkele woorde wat dadelik in ons gemoed val. Dit is woorde soos intense dankbaarheid, grootse respek en bewondering. En ek dink dit hou alles verband met twee dinge wat Akademia baie direk ervaar het met Prof Hans. Die eerste een hou verband met, kom ons noem dit die estetiese, die prestasies op die gebied van die skrywerswêreld. En dan die tweede, die wêreld van die intellek. Die prestasies op die gebied van die intellek. Beide het 'n groot indruk op ons gemaak. En ons het 'n baie konkrete ervaring daarvan gehad enkele jare terug. Het ons 'n swaar akademiese dokument aan Prof Hans gestuur met die versoek dat hy op grond van die swaar teoretiese en selfs filosofiese werk vir ons 'n universiteitslied sal skryf. En ons was verstom dat Prof Hans het daaraan geslaag om die akademiese kwaliteite van die werk pragtig saam te kondenseer in 'n besonderse liriek, sodat hy uiteindelik hierdie twee elemente daarin saamgevat het, die estetiese en die intellektuele. Ons eer die nagedagtenis van Prof Hans, wanneer ons ook al na die lied luister, waarin hy so 'n groot rol gespeel het, staan hy voorop en helder in ons gemoed. Baie dankie. Dit is verskriklik belangrik dat jy weet vir watter mark jy skryf. In die eerste plek, lees. Lees. As jy 'n liefdesverhaal wil skryf, lees elke week 'n liefdesverhaal. As jy 'n speurverhaal wil skryf, lees speurverhale. Met ander woorde, die soort skryf wat 'n mens wil skryf, moet jy in die eerste plek verskriklik seker maak dat jy weet hoe lyk die mark. Dat jy weet wat bestaan daar. Want die boeke wat bestaan, die boeke wat gepubliseer word, die kortverhale wat gepubliseer word, is kortverhale wat deur 'n hele proses gegaan het. En die proses sou, as jy 'n liefdesverhaal skryf en dis verkeerd, dan sal hy nooit verskyn het nie. Daar's net twee soorte skryf. Goed skryf en sleg skryf. Ons gesels vandag oor die skryfproses. Maar nou nie bekommer nie, dit klink na 'n klomp teorie, maar dit is nie so teoreties nie. En dis nie 'n ding wat jy hoef te weet voor jy kan skryf nie. Daar's baie skrywers, byvoorbeeld Shakespeare wat nie by ons by 'n kursus was nie, hy het nie te sleg gevaar nie. Daai inspirasie is verskriklik belangrik, maar dit is belangriker dat jy daarmee 'n gesprek voer.
En al lyk jy nou soos een of ander swap as jy nou met die boom staan en gesels, dis doodreg. Ek het die voorreg gehad om saam met Daleen Matthee in 'n bos te loop. Sy het gestop en sy het met die boom gepraat. En die boom het nog teruggepraat ook. Met ander woorde, daar's iets daarin dat jy met jou inspirasie gesprek voer, want jy moet die boom vertaal in kuns. Dis belangrik. En skryf is werk. Om te skryf is om nie moeg te word daarvan, om moeg te word nie. Skryf is om oor te skryf. En as jy nou 6 keer oorskryf, moet nie bekommer nie. Beethoven in die 5de simfonie iets so 16 keer moes oorskryf. Wie sê ek en jy om nie oor te skryf nie? Wat 'n kinderverhaal, man. Kinderverhaal, hoe begin jy? Jy begin in elk geval eers, ons sal later 'n bietjie daarby kom. Jy begin eers by, kom sit jy sy oupa gaan vir jou storie vertel. Ek praat nie daarvan nie. Hoe begin 'n kinderverhaal? Eendag lank gelede was daar 'n dogtertjie en sy het in 'n ver land gewoon. Wat het jy gedoen? Jy het gesê, eendag, tyd, dogtertjie, karakter, en sy het in 'n ver land gebly, plek, en toe. Daai en toe is die plot. En ek het op skool geleer, mens skryf nie en toe in 'n opstel nie. Ek leer julle vandag, jy skryf altyd en toe. Vir elke gebeurtenis skryf jy en toe. Jy kan mos en toe gaan uitkrap later. Maar as jy nie en toe het nie, het jy nie 'n verhaal nie. Hoe kry jy reg dat die leser vir 45.000 woorde of 200 bladsye of 500 bladsye geïnteresseerd bly? Jy kan nie net 2 plotpunte hê nie. Jy kan nie net 2 gebeurtenisse hê nie. Die gebeurtenisse moet op mekaar volg. Hoe meer, hoe beter. Kyk na 'n spanningsverhaal, lees Dion Meyer. Daar gebeur omtrent op elke bladsy iets. Dis 'n ingerigte klomp plotpunte wat mekaar volg. Dis 'n plot. Dan kry jy spanning. Kan jy sien dat elkeen dan eintlik 'n spanningslyntjie op sy eie is? Dis hoe jy 'n plot bou. Die meeste boeke praat daarvan dat dit eintlik dis soos 'n klompie krale wat jy in 'n garingkie ry. En die een lei tot die ander. Met ander woorde, daar's 'n oorsaak gevolg die hele tyd. Hulle het met mekaar hou hulle verband. 'n Ander baie mooi gebruik wat ek by PG Du Plessis geleer het altyd. Hy het altyd gesê dis 'n rugmurg. En daar's sulke wervels op die murg. En alles moet met mekaar verband hou. Everything must be connected to the spine. 'n Kinderverhaal. Kyk nou net na my en toe. Ek hoop nou ek onthou Rooikappie. Kom ek vertel Rooikappie, maar my kleinkinders sê ek ken nie die storie nie. Ek stel nie, ek ken hom nie. Die eerste een is, daar was 'n dogtertjie en hulle het in 'n bos gebly en haar ma sê, en toe, vat hierdie vir jou ma. En dan moet hy leser of luisteraartjie vir jou sê, en toe loop sy. Toe sê haar ma, jy moet net nie deur die bos loop nie, want dan gaan die wolf jou vang. My Rooikappie is my Rooikappie, is nie die ouwe nie, hoor. Dan, en toe kom die wolf. Toe sê die wolf dit. Toe sê Rooikappie dit. Toe gaan die wolf dit. Toe kap hy die ou, wat het hy, die ouma se maag, nee, die wolf het die ouma opgevreet. Dis die wolf se maag wat oopgekap is. Maar kan jy sien dat dit is wat plot beteken? Dat die een gebeurtenis volg op die ander. En daar is die heeltyd 'n kausale verband. Die een veroorsaak die ander en die volgende een is 'n gevolg van die vorige een. Dis 'n plot. Goed, baie welkom. Ek het 'n paar uitgesoekte mense saam met my op die verhoog. Ek wil vir julle elkeen sê baie welkom. Die mense wat saam met my hier is eerstens Prof Adri Breed, adjunkdirekteur van die NWI se skool vertale, ekskuus knoop my tong. En dan het ons vir Prof Bernard Orendal wat ons reeds gehoor het, buitengewone professor verbonde aan die navorsingseenheid vertale en letterkunde aan die NWI, en ook voormalige direkteur van die ATKV skryfskool en ook digter en skrywer. Dan het ons vir Ilse Salzwetel, skrywer, joernalis en aanbieder van skrywers en boeke op RSG. Julle sal haar stem herken. Dan het ons vir Prof Fransie Greiling, Prof Hans se voormalige kollega, mededosent in die ATKV skryfskool en ook skrywer. En dan vir Louis Du Plessis, een van Prof Hans se 4 seuns. Goed, ons gesels oor 'n paar elemente van Prof Hans se nalatenskap en ons skop af met die akademiese bydrae. As akademikus en navorser is Prof Hans se navorsing Afrikaanse variasietaalkunde seker een van die grootste skatte wat hy vir ons nagelaat het.
Maar sy akademiese bydrae tot die verruiming van die Afrikaanse taalkunde strek baie wyer as dit. Dis ook noemenswaardig dat Prof Hans se akademiese werk altyd op 'n praktiese manier in die Afrikaanse taalgemeenskap neerslag gevind het. Of dit nou sy navorsing oor Griekwa psalms was, Griekwa Afrikaans was wat tot die Griekwa gedigte gelei het, en of dit sy kundigheid oor moedertaalonderrig was wat hom 'n kampvegter hiervoor gemaak het tot op tersiêre vlak. Prof Adri, kom ons gesels 'n bietjie oor Prof Hans se nalatenskap spesifiek op as akademikus. Ja, dit is so, ons is vandag veral hier om sy kreatiewe werk te vier, maar ek dink is baie belangrik dat ons regtig bietjie stil staan by sy taalkunde nalatenskap. Ek is 'n taalkundige, Afrikaanse taalkundige, en ek dink daar's baie min mense wat nog soos ons in die akademie nog werk met dit wat hy vir ons nagelaat het. En ek dink dit is belangrik dat mense besef hoe groot daai nalatenskap nog steeds vir ons is. Ek dink baie min mense weet dat Prof Hans by MIT onder Chomsky self studeer het. En dit het natuurlik gemaak dat hy seker die beste kenner van TGG was in Suid-Afrika, in Afrikaans. En ek het hom tot nou die dag nog gevra om vir my honeurs-studente te kom klas gee in TGG, want ek self waag dit nie. Maar ook hy die goed wat hy toegepubliseer het, gebruik ons nog steeds. Ek dink julle, die wat BA-talig is, wat het ken hierdie boekie. So ons gebruik nog steeds hierdie boek, en ons het intussen natuurlik ander materiaal ook, maar hierdie is so 'n goeie boek dat ons gebruik het nog steeds. Hy was nou daar agter te koop, toe gryp ek hom, koop hom dadelik, want ons sukkel om my boek in die hande te kry, en die studente leen altyd my boeke en dan raak dit weg. Hy het ook ander boeke, sintaksis vir eerstejaars, dis hierdie boekie maar in 'n bietjie meer praktiese en eenvoudige formaat. Ons gebruik hom ook elke dag. En dan 'n baie belangrike publikasie wat sy naam is Variasietaalkunde in 1987 gepubliseer, wat ons ook nog gebruik as 'n voorgraadse bron. So ons praat van boeke wat ouer as 30 jaar is, wat ons nog steeds gebruik en wat nog steeds 'n kernbron is vir navorsing wat vandag gedoen word op Afrikaans. So hy was, soos ons almal nou al gesê het, veral bekend as 'n variasietaalkundige. Hy het in 'n baie groot navorsingsprojek deelgeneem wat die variëteite van Gariep Afrikaans ondersoek het. En daar's data ingesamel in die 80er jare en daai data is dis was opnames gemaak van sprekers van hierdie variëteite. En daai data is intussen toe nou gedigitiseer en is beskikbaar as 'n korpus wat op Viva se korpusportaal beskikbaar is. En daar is weer besig om nagraadse studies te ontwikkel uit daai korpus uit, so die navorsing bly in ons lewens wat hulle mee besig was daai tyd. Ons het by die Noordwes Universiteit 'n projek wat se naam is die digitale bibliografie vir die Afrikaanse taalkunde. Nou dit is 'n projek om 'n omvattende en so volledig as moontlike katalogus te maak van die taalkunde bronne van Afrikaans. So dis 'n biblioteek se katalogus. En daar's omtrent 18,000 taalkunde bronne op gekatalogiseer. So daar kan mens nou baie mooi eintlik gaan kyk wat is die konkrete nalatenskap van die Afrikaanse taalkundiges. En daar sien ons dat Prof Hans meer as 180 taalkunde publikasies, ek praat nie eers van populêre rubrieke en koerante en tydskrifte en so, en ek praat van artikels en publikasies wat fokus op Afrikaans as taal. So meer as 180 publikasies van Prof Hans lê daarso, waarvan 40 akademiese geakkrediteerde tydskrifartikels is, of boeke, of meer publikasies soos sy intrede byvoorbeeld. So dit sê vir jou dat hy aktief betrokke was in die Afrikaanse taalkunde. Nou net om 'n bietjie perspektief te gee, Prof Hans het in 1975 gedoktoreer en hy was 'n taalkundige, aangestelde taalkundige tot in hier rondom 1980 toe hy begin in die kreatiewe skryfwêreld inbeweeg. So ons praat van 'n publikasietydperk van ongeveer 10 jaar. So dink aan 'n persoon wat in 'n kwessie van 10 jaar 40 geakkrediteerde artikels gepubliseer het. Hoe produktief was hy en hoe belangrik was die bydrae wat hy gemaak het. So soos ek gesê het, hier rondom 1980 toe begin hy so stadig maar seker in die nuwe vakgebied, 'n ontleikende vakgebied in Suid-Afrika, die kreatiewe skryfkuns inbeweeg. En hy het nog deurlopend aangegaan met taalkunde, maar daar was 'n prioriteitsverskywing, met ander woorde waarmee hy besig was. So ek wil hier nou aansluit by Prof Fransie. Prof Hans se eerste kollega by die nuut gestigte vakgroep skryfkuns aan die Noordwes Universiteit. Toe was dit nog die PFCAO. Kan jy vir ons verduidelik wat was die groot rol wat Prof Hans gespeel het in die stigting van 'n nuwe vakgroep? Ja, dankie Adri. Ek dink mense moet dit om net so 'n bietjie terugvat. Ons het nou heeltyd nog verwys na die ATKV skryfskool en hoe dit begin het en so aan. Maar so hy was aangestel in 1981 as professor in taalkunde.
En sedert 85 was daar skryfkursusse aangebied onder leiding van die ATKV en die Departement Afrikaans Nederlands by die universiteit. En dit was dan sulke geleentheidskursusse wat aangebied is. So dit was 'n gesamentlike inisiatief waarby hy ook betrokke was. En dit het toegelei tot die ATKV skryfskool se stigting in 1990. En daarna het die status van dat 'n mens skryfkuns dan ook as 'n universiteitsvak kan aanbied begin. Maar eers was skryfkuns toe aangebied as Afrikaanse skryfkuns as 'n vak in Afrikaans-Nederlands. En daarna het dit al hoe meer status gekry en gesien maar mense kan dit aanbied as 'n akademiese vak. En vanaf 2002 het die vak toe ontwikkel as 'n selfstandige universiteitsvak. So van geleentheidskursusse, van gedeelde vak met 'n ander vak, Afrikaans-Nederlands, tot 'n selfstandige skryfkuns, akademiese volwaardige vak. En ek het in 2002 toe by die universiteit aangesluit. En ons het so saam toe geleidelik die vak uitgebrei. In 2010 is dit uitgebrei tot by derdejaarsvlak. En daarna het ons uitgebrei na honeursvlak, maar ons het heeltyd ook dan nagraadse kwalifikasie aangebied onder Afrikaans-Nederlands. Maar net om terug te kom, sy bydra daartoe is so dit bou eintlik op werk wat baie jare lank gedoen is. Insig wat verwerf is, kursusse wat geskryf is, kursusse wat toenemend geskryf is om vir universiteitskursusse. En daar het ons heeltemal gebou op sy kennis en sy netwerk van mense wat hy geken het, wat vir mense ook kan help om te eik aan die kursusse, skryf van module materiaal en van die materiaal gebruik ons nog steeds. So uit 'n baie groot bydrae daar gelewer. Ja, ek kan maar net vanuit die skool vertale sê dat skryfkuns nog steeds een van die mees geliefde vakke in ons programme is in BA tale programme is. Net baie uitgebrei, daar's ook studente van wat skryfkuns in hulle eie moedertale skryf. Dis nie meer net in Afrikaans en Engels nie, dis ook skryfkuns nou met enige Suid-Afrikaanse taal. Ons sorg dat die studente terugvoer kry op hulle kreatiewe skryfwerk en hulle Setswana of Sesotho. So dit gaan regtig goed met die vakgroep skryfkuns by ons universiteit. Maar skryfkuns is, soos jy gesê het, aanvanklik deel van die vakgroep Afrikaans en Nederlands. Maar daar was studente wat nagraads wou aangaan met byvoorbeeld 'n honeurs- of 'n meestersgraad in skryfkuns. So kan jy vir ons meer iets sê oor sy invloed in die verdere ontwikkeling van hierdie vakgebied, skryfkuns? Ja, ek het die voorreg gehad om my PhD onder Hans Du Plessis te doen. Hy het my genader hier ergens in die 1990, hy was daar, my raak geloop en gevra sou ek belangstel om 'n doktorsgraad te doen met spesialisasie in skryfkuns. En ek het dit toe nou natuurlik gedoen en dit het vir my in staat gestel later die pos by die universiteit te kry. En ek dink dit is die groot ding van Hans, dat hy mense toegelaat het, bemagtig het, kansse gegee het, wat mense se loopbane beïnvloed, wat mense se skryfwerswerk beïnvloed het, wat taalkundiges beïnvloed het. Dit is daardie ketting en die skakels wat aangegee is. So ons het toe ook later saam ook studieleiding gegee vir nagraadse studente. Ons doen dit nog steeds onder Afrikaans-Nederlands as eintlik die moedervak dan, maar met spesialisasie in skryfkuns, maar met 'n groot fokus ook op die teoretiese onderbou van skryfkuns dan. Maar ook die breër veld soos wat Hans voorbekend is. Ek gaan net hier twee studente uitlig wat hulle M en hulle D by ons gedoen het. Die een is Helene de Kok, wat gewerk het elke keer oor die skep van die werklikheidsbeeld in 'n roman en ruimtelike dinamika, en wat haar eie romans dan ook gepubliseer het as deel van haar M en haar PhD.
En 'n ander interessante een is Anne-Reta Kombrink wat van 'n skryfkunsassistent deur die hele skryfkursus gewerk het, ook haar M en haar D gedoen het. En haar M was die rol van identiteit in ruimte in die skep van die jeugnovelle, teoretiese en praktiese skryfkunsprojek in die Afrikaanse gemeenskap in Promosa. En die ander haar PhD het sy gedoen oor die rol van oraliteit en identiteit in die bevordering van gemeenskapseie woordkuns in Suid-Afrika. So daardie weierblik, nie net die elite letterkunde nie, maar letterkunde en skryfkuns lê oral, ook in die oraliteit. Goed, baie dankie Prof. Prof Bernhard, Prof het baie nou saam met Prof Hans gewerk. Ons het ook nou ook gehoor. Maar wat was na jou mening Prof Hans se belangrikste bydrae tot die Afrikaanse letterkunde? Ons het nou gepraat oor die taalkunde, maar wat was sy bydrae tot die letterkunde? Weet jy, ek meen behalwe dat hy soveel mense geïnspireer het, wil ek twee dinge hier uitsonder. Ek dink wat die aanskyn, of laat ek sê, die wyse waarop mense kyk na die Afrikaanse letterkunde ingrypend beïnvloed het. Hy is natuurlik nie elke keer die enigste rolspeler gewees nie, maar sy stem was 'n helder en 'n oortuigende een daarin. Die een gaan oor kreatief, waaroor ons nou al meer as een keer gepraat het, die aansien van kreatiewe skryfwerk in ander variëteite as standaard Afrikaans. En een van die wyses waarop hy dit gedoen het, is die skryfwerkwinkels wat hy aangebied het, oral in Suider-Afrika. Ek sê Suider-Afrika, maar hy het dit selfs in Botswana en Namibië en so aan gaan doen. En dit was op alle sprekers van Afrikaans gemik, nie net op die standaardsprekers nie. En een so bekende werkswinkel is die een tydens die tweede swart Afrikaanse skrywer symposium, soos dit genoem is, wat in 1995 plase vind het op Paternoster. En Elias, was jy ook teenwoordig daar? Nou ja, en ek dink aan iemand soos Diana Ferris, wat ook geskryf het dat sy by daai geleentheid was, en as ek dit korrek het, ook Kirby van der Merwe en Heinrich Weingart, wat skrywers loopbane gemaak het van aansien, in nie net standaard Afrikaans nie, nee. En ek wil, hoe hy te werk gegaan het daarmee, ek haal graag aan uit 'n brief wat Mary Skeepers in die Volksblad gepubliseer het. Sy is van Groblershoop, daar in die Noord-Kaap, en dit was in Januarie 2012, met ander woorde is net mooi die jaar toe Hans nou uitgetree het en ek hom nou moes opvolg. Toe lees ek die in die koerant. Sy sê, sy sin vir humor en sy gemaklike manier van kennis oordra, het dit vir menige beginnerskrywers en ook meer gesoutes laat glo in hulle self en in die moontlikheid om ook 'n eie boek in die hand te hou. En dan belangrik, sê sy, nie dat hy met die heuningkwas rondgeswaai het nie, dankie daarvoor, nee. Hy het krities, dus hy was innemend, maar hy was altyd verstandig en ook krities ingestel. Ek sal so 'n bietjie later iets oor meer spesifiek die Grieko-Afrikaans werk van hom praat. Die tweede veld, die tweede gebied in die literêre veld, ek dink waarin hy 'n belangrike rolspeler was om sieninge te verander, het te doen met 'n grootste deel van die 20ste eeu as jy moes besluit oor die curricula by tersiêre instellings by universiteite, dan is daar altyd net gekyk na die sogenaamde elite literatuur, of byna uitsluitlik die elite literatuur. En hy het daardie siening van wat verteenwoordig nou die Afrikaanse kanon, wat is nou belangrik in die Afrikaanse letterkunde, help verander. Want daar in die vroeë 1980s was daar 'n hele woordestryd aan die gang
oor wat ons nou as ons letterskundeskat moet reken. In etikette soos elite literatuur, middelmoot skryfwerk en verstrooiingslektuur is rondgeslinger heen en weer. En die hele bohaai oor hoog en laag, julle het nou gehoor, hoe sê hy, daar is eintlik net twee soorte skryfwerk, goeie en slegte skryfwerk, nee. Maar nou ja, hoog en laag in die literatuur het toe in 1983 gelei tot 'n seminaar oor sogenaamde middelmoot prosa. Wat 'n inisiatief van die ATKV was, waarby hy natuurlik nou betrokke was. En daardie hele ding het twee blywende dinge opgelewer wat ons vandag weer speel sien in die Afrikaanse letterkunde studie. Die eerste een was die instelling van die ATKV-prys vir goeie gewilde prosa. Ja, vandag is dit nou verskeidenheid woordfeertjie toekennings wat hulle gee. En die ATKV skryfskool wat toe daaruit ontstaan het met hom as die eerste ou wat die direkteurskap daarvan gehanteer het. En nou moet julle onthou toe ek nou hier kom om te sien wat die skryfskool alles aanbied. Slypskole oor liefdesromans, die lenteskole soos ons dit genoem het. Oor jeugromans. Fransie moes self ook op 'n keer, meer as een keer, leiding neem daarmee. Ons het selfs kursusse oor die skryf van essays en julle het gehoor hoe Hans praat van stukke wat in gemeenteblaaie verskyn het. Gemeenteblad skryfwerk. Sulke dinge het hy almal goed gedink. Is iets waaraan behoorlike kundige aandag gegee moet word. En sy byvoorbeeld van die gevolge daarvan sien ons die die jongste Afrikaanse literatuurgeskiedenis wat gepubliseer is, dis nou perspektief en profiel. Byvoorbeeld bevat 'n profiel oor kinder- en jeugliteratuur. Iets wat jy nie in die ouer literatuurgeskiedenisse sou gesien het nie. Groot verseboek, wat nou die uitsoekgedigte in Afrikaans verteenwoordig. Die laaste twee wat Andre P. Brink saamgestel het byvoorbeeld, merk jy op, daar is gedigte in van digters wat nie eers eie solobundels gepubliseer het nie, maar sê nou maar in geleentheidsbundels of wat ook al. Met ander woorde, daar is glad nie meer so uitsoekerig noodwendig nie. Alwaaroor dit gaan is goeie of slegte skryfwerk, nee. En ook natuurlik liedtekste wat ingeneem is. Iets wat die Opperman, wat die vorige samesteller van Groot Verseboek is, nie sou oorweeg nie. Dit het nou ook sy plek gekry in die Groot Verseboek. En dan, laastens wil ek beklemtoon as 'n gevolg hiervan, kyk maar na die ATKV woordfeertjies toekennings, of na kyk net sy rapportboekpryse, en sien vir watter verskeidenheid word daar vandag voorsiening gemaak. Die pryse is nie net meer vir elite literatuur nie. Mooi, dankie. Jy het nou geraak aan Prof. Hans se bydrae tot die Afrikaanse letterkunde, maar ek het nou genoem dat hy 'n baie belangrike rol gespeel het in die vestiging van eintlik 'n nuwe vakgebied in Afrikaans, naamlik die ondersoek nie van net letterkunde nie, maar kreatiewe skryfkuns. So watter bydrae het hy gemaak om hierdie nuwe vakwetenskap te bevorder? En ook aansluitend daarbey om terug te kom by die heel eerste punt, watter bydrae het sy taalkunde ondersoek gemaak om hom 'n beter kundige van skryfkuns te maak? Jy het nou nog gepraat van sy oorsese studie. Hy het ook daar baie vroeg in sy loopbaan, toe hy die ATKV skryfskool moes lei, seker gemaak dat hy behoorlik begrond is wat hierdie goed betref, en hy het 'n kursus in 1991, 'n kursus in die skryf van fiksie gaan deurloop daar by die Oklahoma Arts Institute in die VSA, en in daai selfde jare ook die kursus in draaiboek skryf, die Sitfield draaiboek skryf kursus daar deurloop.
om hom te help begrond. En ons sien dat hy ook nogal 'n hele paar publikasies die lig laat sien het oor kreatiewe skryfwerk. Byvoorbeeld in 1993 verskyn daar 'n boek by J.P. van der Walt, Skryf 'n storie, deur hom. In dieselfde jaar 'n boek met die naam Skryf Atelier by J.L. van Schaik. Hy was dis nie die alleen outeur nie, hy was die mede-redakteur, maar ook 'n bydraer tot die boek. En dan in 2012 kom daar in Rihanna Skeepers in Letty Klein se boek Die Afrikaanse Skryfgids 2 hoofstukke van Hans in voor. Kom skryf 'n gedig en skryf skool toe of nie. Ja. Nou ja. Meer as een publikasie wat hy ook die lig laat sien het, was gebaseer op die lesings wat gelewer is deur bekende skrywers en skryfvakkundiges by herfskole, by skole wat die ATKV skryfskool aangebied het. En dan wat betref daardie navorsing wat hy gedoen het oor Gariep Afrikaans en die werk wat hy gelewer het, wil ek ook 'n paar sal ek sê gevolge uitwys. Soos ek gesê het, hy het aansien help gee. Hy is natuurlik nie die eerste nie, Adam Small het dit al gedoen en heel wat ander mense ook al, maar hy het ook sterk bygedra daartoe dat aansien vir poësie, skryfwerk in nie standaard variëteite van Afrikaans, maar veral wat poësie betref, val dit vir my op. Ja, poësie is nou meer my terrein, so daar sal ander mense dalk meer dinge uit prosa en drama wêreld kan beklemtoon, maar tussen 20 en 2023, dan in die afgelope tyd, het daar 7 debuutdigbundels verskyn, geskryf in groepsvariëteite en streeksvariëteite van Afrikaans. Debiete, 7 van hulle. In die afgelope 15 jaar is daar meer as 10 literêre pryse toegeken vir sulke digbundels, met ander woorde wat in nie-standaard variëteite van Afrikaans 'n plek kry. Ek dink Hans se agtergrond en hoe hy dit praktyk help maak het 'n baie groot rol gespeel hierin. Baie dankie. Baie dankie. Ek dink ons onderskat, ek dink nie ons het regtig enige idee hoe groot die omvang. Ek dink ons het geraak aan die oppervlak. Ons het regtig nie eens by die diepte uitgekom van die nalatenskap wat Prof Hans vir ons gelos het op akademiese gebied nie. En dit is vir my so mooi om te hoor dat dit voortleef. Dis nie akademiese navorsing wat iewers in 'n boek gaan op 'n rak staan nie, maar dis iets wat nog steeds gebruik word en ons is baie dankbaar daarvoor. Ilse, ek wil so 'n bietjie met jou gesels oor Prof Hans se skepende bydrae tot Afrikaans. Ons het gehoor in watter genres hy alles geskryf het. Ek dink ons min skrywers wat kan kers vashou by hom as dit kom by die verskeidenheid waaraan hy geskryf het. Hy het poesie geskryf, jeugromans, drama, historiese romans, spesifiek met die groot trek as tema, wat ook 'n tema is wat nog nie vreeslik baie in Afrikaanse letterkunde ontgin is nie. Vredefort Koepel was baie keer sentraal in sy boeke, en dan die laaste paar jaar het hy nou nogal geskryf oor onderwerpe wat moeilik is om oor te skryf, meer omstrede temas, temas soos seksuele gereedmaking, molestering, mensenhandel. Kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Ek wil graag hoor, wat sê jy was Prof Hans se skepende bydrae en die invloed daarvan wat dit op die Afrikaanse gemeenskap en op sy lesers gehad het? Baie moeilike vraag vir 'n gewone mens soos ek, ek wil eintlik die vraag bietjie omswaai. En vir jou sê, oral waar ek kom met Hans se dood, was dit byvoorbeeld glad nie vir my moeilik om 'n huldeblyk saam te stel. Die mense wou deelneem, mense het almal 'n wonderlike unieke herinnering aan Hans gehad en waar Hans gegaan het. Ek het verskeie van sy boekbekendstellings se gesprekke hanteer, was Hans se vriende. En Hans se vriende was van alle klasse, van alle rasse, van alle walks of life, om nou die Engelse woord te gebruik. By die skryfskool byvoorbeeld was daar ek het 1 jaar aan die skryfskool deelgeneem. Ek moes mense help om nie fiksie te skryf.
En in my klas was daar 'n vrou, ek weet nie eens, miskien is sy hier vandag, laat ek eers check, Antoinette. Daar's 'n vrou gewees wat briewe vir Rapport en Beeld geskryf het, wat so baie agting vir Hans en sy vaardighede gehad het, dat sy 'n skryfskool kom bywoon het, om beter briewe vir Beeld te kan skryf. En ek dink sy was een van die mense wat einde verlede jaar toe Beeld gesluit het, een van hulle laaste genooide briefskrywers was. Daar is Jeanette Paul, Irma Joubert. Ek het verlede jaar 'n huldeblyk aan Annelie Botes gedoen, en toe vertel Hetty Skols hoe Annelie ook ontdek is by een van Hans se skryfskole, en hoe sy wat Hetty is, die moeilike gesprek met hierdie vrou wat net nooit wou sit nie. Sy het aan mekaar opgevlieg en nog 'n vraag gevra. Sy moes basies maar vir Annelie soort van kalmeer en lei en rig, maar dit is die soort mense wat hy vir ons nagelaat het, so meer as dit waaroor julle almal so uitvoerig kan praat, en ek verstom om te hoor hoeveel akademiese werk hy nagelaat het, wat nog steeds in gebruik is, en ek wil dit toeskryf aan sy ruimhartigheid oor Afrikaans. Elke gesprek wat ek met hom gehad het, elke onderhoud, was dit die tema. Afrikaans is nie my en jou taal nie, dis nie 'n wit taal nie, dit is, ek het nou op pad hiernatoe na 'n dokumentêr geluister wat Ina Strydom met hom saamgestel het, en ek dink dit was vir sy 70ste of sy 75ste verjaarsdag, het hy weer benadruk dat 14,5 miljoen mense basies daagliks hulle brood in Afrikaans verdien, en dat hulle veel belangriker is as die taaloorlog wat ons stry, en die formalisering. Hy het selfs die standpunt gehad dat Afrikaans nie eers nodig het om amptelike status te hê om voor te bestaan nie. Hy het trouens gereken, ons is nou op 'n beter plek met Afrikaans as wat ons nog ooit voorheen was. En ek dink dis wat Hans kosbaar maak vir die letterkundige en leeswêreld van Suid-Afrika. Hy het saam met Cecilia Brits 'n ongelooflike stryd gestry om gewone lekker leesboeke, verhoudingsromans, vrouefiksie en daardie tipe van alledaagse boeke waarop so lank neergesien is. En Prof Bernard, jy het gepraat van die beweging oor die middelmoot en die goeders wat nie op die boekrakke hoort nie. Het jy geweet, daai beweging was hier in Potch. Dit het hier ontstaan, julle snaps. En Cecilia Brits en Prof Hans, dink ek, was van die mense wat daardie vloek gebreek het, wat gesê het, genoeg is genoeg. Of jy 20 romansas 'n maand lees, en of jy een Etienne van Heerden 'n jaar lees, wat belangrik is dat jy lees. En die interessante ding wat uit iemand soos Cecilia se werk gekom het, wat onder luide aanvoering en beskerming, dink ek, van Hans gebeur het by Lapa, was dat ons het intussen besef, almal wat romansas lees alles in Afrikaans. Want die mense wat 'n romansa lees is eintlik 'n kompulsiewe leser. Hulle wil net soveel moontlik nie in Afrikaans lees. En ek dink Prof Hans en Cecilia was die twee baanbrekers wat vir ons die pad oopgemaak het, en wat hierdie ongelooflike wêreld van fiksie, en daar is verskyn seker, ek dink ek oordryf as ek sê daar verskyn tussen 5 en 10 Afrikaanse boeke 'n maand in Afrikaans deesdae. Nie almal ewe goed nie, en nie almal wil sy les van skryf en herskryf en skryf het 6 keer of skryf het 16 keer ter harte neem nie. Dit moet ons nou ook vir mekaar sê, en hy was hier teen die einde van verlede jaar het ek en hy eendag baie lekker oor die telefoon gepraat, en hy was bekommerd oor die verdomming van Afrikaans, die afplatting, die verskriklike foute wat by uitgewers deurglip, en hoe dit net nie belangrik is om terugvoer te gee en dan te sien dat dit in 'n volgende boek reggemaak is nie. En ek dink, dis dalk die een rede hoekom ons hom nooit mag vergeet nie. Hy het met 'n glimlag en met hartlikheid soveel vriende vir Afrikaans gemaak, dat mense na hom geluister het, en dat mense hom wou eer deur goeie werk te doen. Elke enkele populêre skrywer wat julle graag lees, het op 'n manier onder Prof Hans se invloed die skrywer geword wat hy of sy is. En ek dink byvoorbeeld aan iemand soos Jaco Jacobs, wat vir my gesê het, hy was 'n 17-jarige skoolseun toe hy by die skryfskool was.
En Prof Hans het hom verlede jaar by die laaste, ek dink dit, ja, Augustus was die Etienne van Heerden veldsoery daar in Kraddock. Dit Hans nog vir hom gesê, Jaco, ek onthou jou storie. Dit het gegaan oor twee tantes en dit en dit en dit. Hoeveel mense ken ons wat, Jaco is ook nou 'n man van 45 of daar rond, wat na soveel jaar nog kan onthou wat hy hom die eerste keer gehoor, waaroor het hy geskryf. En dis vir my Prof Hans se bydra tot die Afrikaanse letterkunde, is dat hy vir ons wêrelde oopgemaak het met daai ongelooflike warm vriendelikheid. Ek dink hy was 'n pushover nie, ek het nooit by hom klas gehad nie, ek het vir Susan gesê, as ek nou dalk net nie geweet het dat NWU daai tyd PU vir CAO nie so koekerig was as wat ek gedink het nie, het ek dalk onder professor Hans Du Plessis kom swat en waar sou my wêreld vandag gewees het. Maar hy het vir mense gewys, Afrikaans is cool, Afrikaans is 'n wonderlike taal en Afrikaans is ons almal se taal. Baie dankie Ilse, ja, hy was nie 'n pushover nie, ek kan daarvan getuig. Ek dink baie van ons wat hier sit is dalk was dalk oud studente van hom en ek dink ons almal ken sy taktiek in die eerste klas van die eerste jaar waar hy vir 'n student die geleentheid gee om 'n sin te lees wat op die bord staan en dan vir hom presies sê, jy kom uit hierdie dorp, ekskuus, en jy was waarskynlik in hierdie hoërskool. En dan is almal so geïntimideer dat hulle vir die res van die jaar nie 'n piep maak in sy klas uitplek uit nie. Dit was wonderlik. Ek wil 'n bietjie praat oor Prof Hans as mens. Dis toe terug. Adrie moet 'n kind by die skool oplaai, so ons verskoon haar baie dankie. Ek wil 'n bietjie gesels oor Prof Hans Du Plessis as mens. En ek dink dit alles kom vir my terug na dit toe. Alles wat ons hoor of dit nou gaan oor sy bydra tot letterkunde of akademie of sy skryfwerk, dit hoor ons stories van wie Prof Hans as 'n mens was. En dit is ook ons almal wat hy ken het hom as 'n mens geken en was vir hom lief. Louis, ek wil vir jou sommer eerste vra. Ek dink een van die goed wat almal hier sal sê is Prof Hans se sin vir humor was uitsonderlik. Ek wil hê jy moet ons 'n bietjie daarvan vertel. Hoe was dit om saam met hom te leef elke dag? Dankie. Jom, dis 'n leeftydse vraag, nee, wat ek nou in 'n antwoord moet inpak, maar nee, pa se humor is altyd besonders. Sy doen en sy dinge sê, sy skerpheid kan 'n mens nie herhaal nie, mens kan dit nie vergeet nie. Hy het mos altyd gesê vir ons, hoorie, ek is blind, nie stupid nie. Nee. En hy het al sulke goed gehad wat hy ons altyd aan herinner het en veral met die kleinkinders ook. Ek weet nou Desember waar sy stoel leeg is op die stoep en altyd tafelgebed, dan hou ons hande vas en oupa het altyd, want daar was 'n kleinkind altyd langs hom en hy het daai hand bly vashou as ons klaar gebid het en die gestoei. En hierdie jaar was dit nou besonders Marco wat sy jongste kleinkind is, na elke gebed het hy langs iemand anders gaan staan en daai hand vasgehou. Die invloed wat oupa op die mense gehad het, maar daai humor was iets besonders, en ek dink, deel van sy humor is, as ek na pa kyk, is die feit dat hy blind was, het vir hom 'n gehoor gegee wat hom laat hoor het. Hy het nie geluister nie, hy het gehoor. En dis wat hom aangetrek het. So sy grappie wat hy maak, of sy humor wat hy gebruik het by jou uitgekom. Hy het net die vermoë gehad om 'n mens te wees, en ek dink dit is wat sy humor en enigiets wat hy gedoen het so besonders gemaak het. Hy was eintlik vir dit, wat ons nou besef as gesin, hy was 'n pa vir baie meer as ons vier, nee. As ons dit dalk toegeweet het, was ons dalk jaloers, maar ons het dit eers na die tyd uitgevind, maar en dis wat hom so besonders gemaak het. So daai humor, Susan, was iets waarmee ons kon groot word, nee, en dit is lekker, en alhoewel ons bes probeer om snaaks te wees, ons kry dit nie reg soos pa dit was nie, maar ons kon baie wonderlike dinge by hom leer. Die lewe was nooit swaar nie, dit het uit hom geskyn, en ek dink dit is die groot aantrekkingskrag, en hy het dit baie goed oorgedra met humor.
So, ja, ek onthou, hy moes eendag vir my 'n padkaart teken, ons het 'n kursus iewers, 'n jeugskryfkursus iewers op 'n plaas of ietsie buite Potch gaan bywoon en ek was maar 'n student, ek het pas my lisensie gekry, ek kon nog skaars behoorlik ry. Toe moet hy vir my 'n kaart teken en dit was op so 'n klein A5 papiertjie, maar die papier was omdat hy nie meer kon sien, kon hy nie sien waar begin hy op die papier nie. So hy begin toe nou eintlik heeltemal te naby hier aan die hoekie onder. En hy teken vir my 'n pad, hy teken en die pad kronkel so teen die kant van die bladsy op. Hy sê vir my en dan maak die pad so lank draai. En hy bly so 'n bietjie sal hy sê nee, nie regtig nie, maar my papier is te op. Ek het daarom by die plaas uitgekom. Ja, ek wou sê hy sal vir Ilse gesê het oor Potchefstroom, sy wat nou wonder, 'n kliek is 'n goeie ding, jy moet net aan hom behoort. Mamma storie van die bifocal. Ons gaan die video wys, ons gaan dit nou in 'n insetsel speel, ja. Ek wil Louis vir jou die laaste woord gee, namens die familie en namens almal hier wat baie naby aan ons aan hom was. Ek dink jy het nou gesê en dit is reg so dat vir baie mense was hy 'n pa. Ek dink is regtig so. Hy het my eendag getroos nadat ek in 'n motorongeluk was en ek het in trane in sy kantoor ingestap as 'n ou studentjie en hy het vir my gesê kindjie kom sit en hy het vir my 'n koppie tee gemaak. En dit is waarskynlik die mooiste oomblik saam met hom wat ek vir altyd sal onthou. Ek wil weet as jy een oomblik kan uitsonder of een lewensles wat hy vir julle as kinders geleer het en wat jy na jou kinders toe gaan oordra, wat sal dit wees? Sjoe, nou kyk ek vir hulle, nou lekker sit hulle en lag by broers daar, dat ek die ene moet antwoord. Dis moeilik, ek dink pa se lewe is besonder in die sin dat dit wat in sy hart was, het as lig deur sy oë geskyn. Nee. En as jy nou mooi daaraan dink, sy oë was sy werk. En dis wat hy verloor het, en hoe ek my pa ken, het ek hom nooit daaroor hoor kla nie. Nee. Hy hom nou en dan oor vloek, as hy die spyker misslaan, want hy moes hom inslaan, of hy hom nou kon sien of nie. Dit was hy, en ek dink wat hy vir ons geleer het, is, daai besondere, sy hele lewe was 'n getuienis, vir waaraan hy geglo het. Nee. Hy het geglo, Afrikaans is niemand se nie, dit behoort aan die mense wat dit praat. Nee. En hy het ons daai, wat wil ek sê, daai vrydenke wat hy vir ons gegee het binne in die raamwerk van lig en getuienis, is waarskynlik iets wonderliks wat hy vir ons nagelaat het. Ek kan dit in my broers en in my kinders en in ons gesin en in ons familie is dit so sigbaar, daai stempel as patriarg wat hy vir ons deurgegee het, is 'n fondasie. Dis eintlik het hy jou lewe vir jou makliker gemaak deur vir jou te wys, maar dis hoe jy dit doen. En dis hoekom ek ook gesê het, sy dood was so 'n wonderlike ervaring oor die feit dat ek dadelik geweet het, maar sjoe, en ek het besef, maar hoe lekker is dit om te weet, ek wonder nie waar sy nou nie. Ek weet waar pa is. En so sy hele lewe was daai getuienis op syself. En dadelik besef, jy moet seker maak dat jy daardie vrede wat hy ons geleer het vir jou kinders kan aangee. Want ek kan dit eintlik nie vir mense beskryf nie. Ou het dit nooit besef as die dood bietjie verder van jou af is nie, maar hoe nader dit kom, en daai oomblik het net vir my 'n lig laat opgaan dat ek kon sê dankie pa. Nee, en so eintlik is dit die manier hoe hy kon lewe verander. Maak nie saak of ons sy kinders was, sy kleinkinders, sy vriende, mense met wie in aanraking nie, daai dink ek is die wonderlikste wat ons pa vir ons kon gee. Sjoe, dis mooi, baie dankie. Ek wil graag dankie sê vir elkeen wat deelgeneem het. Baie dankie Ilse, Prof Bernard, Prof Fransie en Louis. Ons waardeer dit regtig baie, Prof Adri ook in haar afwesigheid. Baie dankie. Ek dink dit was 'n baie sinvolle gesprek. Ons kan vir hulle 'n hande klap gee. Goeiedag, Giep van Sail hier. Ek is die nasionale koördineerder van die Afrikaans 100 veldtog. 90 sekondes videoetjie is eintlik heeltemal te kort om hulde te bring aan iemand soos Hans Du Plessis. Ek het hom destyds ontmoet met die Aardklop Kunstefees in die laat 90's. Ongelooflike bydrae wat hy gemaak het tot die fees, die Boeke Paradys, wat hy na die eerste jaar se fees eintlik gesê het, maar dis 'n boeke hel. Kom ons maak dit 'n Boeke Paradys. En hy het toe leiding geneem daar. En Hans was altyd vir my
'n wonderlike direksielid met die raad wat hy ons gegee het, sy wonderlike humorsin en dan vir my persoonlik ook, het dit vir my baie beteken. Toe het ek vir lang tyd nie met Hans te doen gehad nie, en toe weer met die Afrikaans 100 veldtog, was hy een van die eerste mense met wie ek spesiaal deurgery het Potchefstroom om bietjie raad te kry en te vra. En hy was ook een van die eerste mense wat Afrikaans 100 se manifest geteken het en 'n skrywe op Facebook gemaak het wat gesê het asseblief mense ondersteun hierdie veldtog. So op 'n persoonlike vlak, maar ook 'n vlak, die vlak van Afrikaans, sy bydra tot Afrikaans, sy lewenslange passie en liefde vir die taal en die ongelooflike insig wat hy gehad het in die geskiedenis van Afrikaans, maak Hans se bydra ongelooflik. Hierdie boekbekendstelling is wonderlik, ons is baie bly en bevoorreg om deel te kan wees daarvan en ons maak graag op hierdie manier 'n bydra. Baie dankie en sterkte aan die familie, al sy vriende en lank lewe Afrikaans. Dit hou en ek sluk die koel wyn moeilik in my warm keelgat af. En die liefde, plakker, verklaar Mara stellig. Voel ek nou, is toe nie aan die uitsterf nie. Sy mik met haar kelkie in my rigting, maar sy kom nie verder nie, omdat Jasper se hand sag op haar pols kom rus. Gister hoef nie gebreek te word, sê Jasper, vir vandag om heel te kan wees nie. Elke geslag moet sigself bewaar. Ja, neef, sug my Benny en staan op. Maar die wat die storie van hulle eie sterfte betyds te lese kry, sal môre makliker herken. Nou is ons by die rede hoekom ons eintlik vandag hier by mekaar is en dit is om Prof Hans se laaste en 'n baie besonderse boek Klein Wonderwerk bekend te stel. En saam met my het ek eerstens vir Janita Lou wat die redakteur van Klein Wonderwerk was van Penguin Random House en dan het ek ook vir Dr. Christa Steyn Besaidnout wat ek baie trots is om te sê 'n kollega is en sy is ons letterkunde en taaljoernalis by Marula Media. Baie welkom aan julle twee. Ons gaan gesels oor die boek. Niemand wat hier sit, sover ek weet, het nou nog die boek onder oog gehad nie. Ons was natuurlik so bevoorreg om hom voor die tyd te lees en Janita het saam met hom geleef vir baie lank. Janita, die boek het op die nippertjie klaar gekom en ons is baie dankbaar daaroor. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, dis eintlik baie spesiaal. Prof Hans het dit einde van 2023 die manuskrip die eerste keer by ons aangebring. En ons was eintlik van plan om dit in 2024 uit te gee. Maar toe begin ons praat oor Afrikaans wat 100 word en sy 80ste verjaarsdag. En toe sê ons, dit sal ons nou eintlik baie spesiaal wees as ons hierdie boek kan uitgee en saam met sy 80ste verjaarsdag 'n groot viering daarvan kan maak. En ons het toe maar besluit, in uitgewerswese werk jy maar altyd met onsekerheid, jy weet daar kan dalk iets fout gaan langs die pad. En ons het besluit, ons werk in die manuskrip, ons kry dit klaar en ons kry dit reg, en dan het ons dit gereed vir sy verjaarsdag. En ek het hom ek dink in September nog gesien in die Kaap, 'n laaste keer, en toe het ons gepraat, toe het hy klaar die proewe gesien, hy het die omslag gesien, hy het die agterblad teks gesien en goedgekeur, en hy het nog so half gesê, goed, moet hy nou nog 'n keer na iets kyk, jy weet, en ek het gesê, nee, alles is nou reg, behalwe as hy wil, kan hy, ons het nog tyd, maar dit is nie nodig nie, en kort daarna is hy toe nou oorlede, maar dit was, ek het toe gevoel, goed, ek voel, weet, hy het dit alles gesien en hy het dit goed gekeer. So, ja. Dis op sy eie klein wonderwerk, nee, waaroor ons baie dankbaar is. Ons praat nou daaroor en die boek was vir my, mens kan begin en sê wat, 'n klomp temas oor praat, wat dalk deurloop na van sy ander boeke toe, maar hierdie is 'n baie persoonlike boek en ek wil eerder daaroor praat, want ons tyd is beperk. Ek kon nie help om, terwyl ek die boek lees, Prof Hans du Plessis se stem te hoor in die hoofkarakter Petrus nie, en ek wil nou niks weggee nie, maar ek dink almal sal dit dadelik besef as hulle begin lees. Dit was vir my mooi, want dit voel vir my, ek weet nie of hy dit so bedoel het nie, en ons sal nooit weet nie, of ons sal eendag vir hom kan vra, maar hy het homself in die boek ingeskryf, in die hoofkarakter ingeskryf, en ons herken hom in die boek. Het julle ooit daaroor gepraat? Was hierdie 'n doelbewuste iets wat hy gedoen het, of het hy dit per ongeluk gedoen? Ek sal sê dat, ek dink die idee vir die boek het begin met 'n gesprek met 'n jong vrou wat self mishandel is.
En dit was 'n gesprek wat hy met haar gehad het. En ek dink die kiem van die verhaal het daar gelê, dat hy daai gesprek wou uitbeeld in 'n boek en fictionaliseer. Dit is nie hy, hy is nie die karakter in die boek nie, maar die karakter stem ooreen met hom. Daar's 'n ou man, en dan is daar hierdie jong vrou, Anina, wat mishandel word, en aanvanklik lyk dit asof hulle baie ver van mekaar afstaan en niks in gemeen het nie met mekaar sal ooreen kan kom nie, maar julle sal dan nou sien wat in die boek gebeur. En hoe hulle tog mekaar vind. So ek dink daar is iets van sy stem daarin, die karakter is gefictionaliseer, maar daar is van die goed, ek dink waarmee Hans ook gesukkel het. Jy weet wat daarin is, dis ook 'n karakter wat hy sig verloor, en daar's dieselfde humor. Hy sê ook op 'n stadium in die boek, weet ek is blind, maar ek is nie onnosel nie. So ek dink daar is heelwat van sy humor in daardie stem ingebou. Ek dink iets wat ons ook baie sien in die boek is, en ons het eintlik dit nou al baie in hierdie gesprek gehoor, dat daar's baie waarmee doodgewone mense kan assosieer. Prof. Hans was nie op 'n troontjie nie, hy was nie 'n akademikus wat so gepraat het dat jy hom nie verstaan nie. Dit was temas waarmee gewone mense kon assosieer, en ons sien dit weer in die boek ook. Dit begin met 'n toneel by Binnelandse Sake waarmee ons almal kan assosieer, waar hierdie arme mense vir ure in die ry staan om voor te kom en dan maar die beste van 'n slegte situasie maak en so 'n bietjie morring klaar. Ek gee niks weg nie. En dan gaan die krag af. Dis beerdkrag en dan sê hulle vir almal, "Oké, julle moet maar huis toe gaan en môre weer kom." En almal ewig gelate verlaat maar die lokaal want hulle is nou al gewoond aan dat dit gebeur. Christa, daar's hierdie tema is sterk in die boek, tema van mense wat met wie goed gebeur en goed wat skeefloop en daar's baie daarvan en ek en jy het voor die tyd gesels daaroor. Vertel my 'n bietjie hoe jy dit raak gesien in die boek. Ja, Susan, van die ander, jy weet ons praat nou oor die sosiale kwessies, die staatsverval binne in die binnelandse sake. Jy weet daai gesprek wat hy daar het met iemand wat sommer met die ry staan oor die oorheersing van Engels en die onderdrukking van die inheemse tale. Jy weet ons almal kan daarmee identifiseer, maar dan staan ook ander temas waarmee ons te doen kry. Een is die trauma van die verlede, wat ons in albei van ons sterk hoofkarakters sien, waar Anina, wat dan nou die vroulike hoofkarakter is, en dan oom Petrus, dan die ander hoofkarakter, die ou man, wat dan nou uiteindelik saam met mekaar op hierdie ongewone plek ontmoet binne binnelandse sake, elkeen met hulle eie trauma van die verlede, wat hulle saam met hulle dra, en dan deur hulle hierdie ongewone ontmoeting, hoe hulle dan nou in 'n situasie geplaas word waar hulle jy weet, kan genees en waar hulle kan begin om daai trauma van die verlede te verwerk. Nog een van die temas wat ons nogal sterk in die boek sien is dan die tema van vergifnis. Hoe hulle moet, jy weet, hoe hulle terugloop op hulle spore en moet vrede maak en waar hulle eintlik in daai pad van genesing is. Jy weet, oom Petrus wat die verlies ervaar van 'n klein seun waar hy nie weet waar hy is nie, en waar hy die plaas verloor het en hy het dit nie verloor nie, maar daar's 'n kans dat hy hom kan verloor en hy probeer in sy pad na vergifnis vir dit wat gebeur het, probeer hy ook dan nou jy weet 'n waardige erfgenaam kry vir sy plaas. Jy weet, want wie hy die plaas kan oorgee en oorhandig. Ja, en Anina aan die ander kant het haar verlede waarmee sy moet vrede maak in haar huidige omstandighede, waar baie van daai trauma nog deel is van haar lewe. So ja, dit is van dit, en dan uiteindelik dink ek ook is dit 'n storie van hoop, waar hulle nou deur hierdie pad beweeg, maar daar's elke nou en dan so 'n klein wonderwerkies, jy weet die wonderwerk dat Petrus en Anina mekaar ontmoet het, hoe daar vir hulle 'n tweede kans is in daai ontmoeting, waar hulle kans het om goed uit te sorteer en aan te gaan met die lewe. Dankie, ja, ek wil jy so 'n bietjie oor die titel van die boek praat, want dit is inderdaad so interessant dat die boek eintlik gaan oor baie seer en baie verlies en baie hartseer en trauma, maar die titel van die boek is so positief, dis klein wonderwerk, en dit sê weer vir ons iets oor die skrywer en wie hy as mens was, dat hy altyd gesoek het na die positiewe. Maar vertel ons bietjie, Janita, hoe het julle by die tema die titel uitgekom en wie of wat is hierdie klein wonderwerk sonder om die storie weg te gee? Ja, so die boek het 'n hele aantal titels gehad oor die verskillende weergawes. En op 'n stadium het ons soek iets wat ek dink albei die karakters pas.
En toe het Jeanette Ferreira was die redigeerder gewees. En sy het toe gesê, ouma, in die boek is daar hierdie baie mooi aanhaling. Ek gaan dit gaan lees. Toeval is 'n klein wonderwerkie van God wanneer hy verkies om anoniem te bly. En ons het toe nou gedink, dis baie gepas, het klein wonderwerk, en toe het ons gesê klein wonderwerk, en die boek is dan, ek dink dit is Hans se getuienis ook, dat hy skryf vir swaar dinge, maar daar is hoop, en daar is, soms gebeur al sulke klein, jy weet, 'n klein toeval, 'n klein wonderwerk, en mense kom by mekaar en vind tog 'n sekere mate van genesing of heling, en hulle vind 'n pad vorentoe. Ja, daar's so baie wat 'n mens kan sê. Ek dink hoe meer mens dink oor die boek nadat jy hom gelees het, hoe meer het jy om te sê daaroor en hoe meer dink jy daaroor. Daar's 'n tema waaroor ons moet gesels, dis die een wat mens graag wil vermy, maar waaroor 'n mens moet praat. En dit is die tema wat baie sentraal staan in hierdie boek rondom seksuele molestering, mensenhandel, want dit is eintlik maar presies wat dit is. Dit is 'n swaar tema om mee te werk. En ek wil hê ons moet 'n bietjie daaroor praat. Ek dink dit was vir Prof Hans belangrik om hieroor te skryf en dit was belangrik om iets op skrif te sit waarvan mense moet kennis neem. En ek weet daar is iemand se storie wat in hierdie verhaal vertel word. Janita, kan jy ons 'n bietjie meer daaroor vertel? Ja, soos ek reeds gesê het, Prof Hans het met 'n jong vrou gepraat. Daar was gesprekke wat hy self gehad het met iemand wat so iets deurgemaak het en wel aan die ander kant uitgekom het, maar met baie skade. En ek dink hy het hard probeer, hy het nie doekies probeer omdraai nie, dit word redelik oop geskryf en hy het ook moeite gedoen deur dit in die eerste persoons verteller te gebruik. Om so ook te probeer om 'n egte ervaring daarvan te gee van hoe 'n jong vrou so iets sal ervaar. En dit is nou nogal nie iets makliks om te doen nie, om te, jy weet, vir 'n man om te skryf uit 'n vrou se perspektief. Ek dink hy doen dit baie goed in 'n aantal van sy boeke. Hy het, soos iemand vroeër ook gesê het, hy het gehoor, hy het nie net geluister nie. En hy het dit wat hy gehoor het probeer weergee. Ja, dit is waar, daar's eintlik baie van sy boeke waar die hoofkarakter 'n vrou is, nee, en waar hy deur haar stem praat. Ons tyd is ongelukkig beperk, maar ek wil graag vir Christa vra. Ek het vir haar gevra, ek het eintlik vir albei gevra, soek vir my jou gunsteling stuk in hierdie boek en dan moet jy dit vir my lees en vir my sê hoekom was hierdie vir jou spesiaal. En Christa het so 'n mooi stuk uitgesoek. Ek wil graag vir Christa vra, deel met ons die stuk en dan vertel jy vir ons hoekom is dit vir jou so spesiaal. Goed, die stuk wat ek lees is waar oom Petrus en sy vrou Martha by die plaas aankom, so net om konteks te skep, dis dan uit oom Petrus se perspektief. En ek begin lees. Met die sleutel in my hand staan ek voor pronkbosse hoë hek langs die ou huilbos. Agter my skakel Martha die bakkie af. Sy ken ook die heilsame stilte van die bosveld wat in jou ore tuit. Die son hurk al geel soos die put van 'n botterklapper op Donkerberg se kop. Ek het uitgeklom om my plaashek vir die eerste keer in maande self weer oop te sluit. Onder die vlak groet tarantale asof hulle sien ons is terug. Agter die eerste lekker breek aan die voet van die rand, hoor ek kuddes oor die klippe van ons af wegbreek. Ek maak my oë toe en dank die Vader dat alles nie tot niet is nie. Sy het nie alles vernietig nie. Jy staan en droom, my man. Maak oop die hek dat ons by die huis kan kom. Maria wag vir ons. Ek het laat weet ons kom en hulle moet die spaarkamer se bed vir ons regkry. Die spaarkamer in my eie huis. Die slot is koud terwyl ek na die sleutelgat voel en die bakkie mistig toe Martha deurry. Vir 'n rukkie bly ek met die oop hek in my hand staan. Kom, klim in my man, droom sal nie help nie. Tog ry Martha stadig op stal toe. Die dinge hier is darm nog in orde. Dalk was my Johan nie heeltemal so 'n mislukking van 'n boer as wat hy self vertel het nie. In die huis is alles anders. Die meubels op ander plekke. Baie daarvan nuut en modern. Die plat, ligte sitkamerstyl pas nie by die plankvloer nie. Jou pa se môrestoel staan buite op die stoep. Martha se stem is 'n oktaaf hoër. Eikehout kan nie buite staan nie. Weet sy dit dan nie? Ek het nie geweet dat 'n stoel anders sit as iemand anders dit op 'n ander plek gesit het nie. Tog het die tortels nog hoog in die sering hulle onnette nes en die kweevoël koggel nog toe sy sien dis ek wat op die plankstoep uitkom.
In die huis sing Martha uit dieptes gaan verlore. Sy sing dit net as sy hartseer is. Ek bly buite sit tot dit donker word en die eerste naguiltjie roep. Die rede hoekom ek hierdie stuk, hoekom dit my so geraak het, is dis nou presies die samekoms van die temas waar hulle terugkom by die plaas. Ons weet Prof Hans was baie lief vir die natuur, hy het dikwels daaroor geskryf en die beskrywing van die plaas was vir my so mooi en 'n mens ervaar daai gehegtheid, maar dan ook die ontnugtering dat hulle op die plaas aankom en sien dit is anders. Dis is nie meer hoe hulle dit gewoond is nie en dit is ook 'n baie goeie uitbeelding van Prof Hans se skryfvernuf en sy kundigheid oor hoe om te show en not tell. So dit was in daai opsig vir my baie spesiaal. Ja, ek het al baie met daai colours van Prof Hans geploeg daar in die kantoor en dit was, toe ek hierdie stuk sien, het ek ook vir Christa gesê, dis ongelooflik, dis so 'n goeie voorbeeld daarvan, jammer dat hy dit nie self in die klas kon gebruik nie. Ek het 'n laaste vraag vir julle elkeen wat julle kortliks kan antwoord. As ons vir die mense wat hier sit vandag en vir lesers daar buite kan sê, hier is een rede hoekom jy met Klein Wonderwerk, hoekom Klein Wonderwerk 'n plek op jou boekrak verdien. Wat sou dit wees? Janita, kom ons begin by jou. Ek dink ek sou sê Prof Hans het so baie in sy lewe geskryf dat daar heel wat is om te lees en maniere is om sy stem te hoor. Maar hier is dalk 'n die laaste sê wat hy gehad het. En ek dink daar's nog steeds die laaste wysheid wat hy kon insit in 'n boek en in 'n verhaal is daar om te lees en ook sy humor, sy stem. Dit is nog steeds teenwoordig in die boek en ek hoop dat julle dit sal saam met ons sal geniet. Christa? Ek dink wanneer mense na hierdie stories kyk, dan herinner dit ons daaraan dat vergifnis en genesing moontlik is, selfs na die donkerste tye in jou lewe en Prof Hans bring dit vir ons, is daai storie van hoop en dat daar altyd uitkoms is. Ja, ek dink as ek 'n rede kan byvoeg, dan is dit regtig vir my 'n stukkie van hom wat ek gaan onthou. Ek hoor sy stem in die boek en dis 'n baie spesiale manier hoe ons hom sal onthou. So koop gerus die boek, dit is agter beskikbaar. Ek wil baie dankie sê vir julle twee. Janita, dankie vir die wonderlike werk wat jy gedoen het en dat jy seker gemaak het die boek is betyds. Ons is baie baie dankbaar. Christa, dankie. As jy vra hoe ons vir pa onthou, is die antwoord eintlik maklik. Elkeen van ons, kinders, kleinkinders en almal wat hom goed geken het hy 'n blywende afdruk opgemaak. Wat jy nie hoef te onthou nie, maar net te wees. Klein Bouchard het dit so goed opgesom. Pa se lewe het uit woorde bestaan en nou het ons nie genoeg woorde om sy bydrae in ons lewe te beskryf nie. My pa se sig was nie goed nie, maar hy het sy humor behou deur die hele sage waar hy sy sig verloor het. 'n Spesifieke staaltjie waar hy die oogdokter gaan sien het en die oogdokter vir hom gesê het, oom, ek skryf jou 'n bifocal lens voor en kyk of dit werk. Die volgende dag het hy die boodskap vir die dokter teruggestuur. Dokter, as ek bo kyk sien ek focal, as ek onder kyk sien ek ook focal. Ek dink nie hierdie bril gaan werk nie. As ek aan my pa dink ek aan potjiekos. Dit is hoe hy sy lewe geleef het en dit was vir hom sy gunsteling gereg. Iets wat bestaan uit 'n verskeidenheid van bestanddele. Die hele maak van potjiekos was vir hom belangrik. Die vuur, die Afrika pot, elke bestanddeel. Die vleis was nie meer werd as die groente nie. Elke spesery en elke ding was vir hom belangrik. Dit is ook hoe hy Afrikaans gesien het. Dit is ook hoe hy sy lewe gesien het. Elke stukkie en elke gedeelte het sy plek gehad. Alles saam het die geheel gevorm. Ek het Hans leer ken as 'n jong student op Bloemfontein toe hy en Christo van Rensburg aan die Grieko-Afrikaans projek gewerk het. En daardie projek het vir my as 'n produk van 'n apartheidsopvoeding geleer wat Hans altyd gesê het, Afrikaans het nie 'n kleur nie. En dit het vir my as 'n individu horisonne oopgebreek wat ek nie eers besef het vir my verborge was nie. Maar ek dink die grootste bydrae wat Hans gelewer het tot die Afrikaanse taalgemeenskap is die feit dat hy sulke harde akademiese kennis, navorsing kon vat en dit vir ons almal toeganklik kon maak deur die geestesgoed wat hy geskep het. Hy het die Griekwa-psalms geskryf op grond van die navorsing wat hy gedoen het. En daardie vermoë om kennis te omskep in iets liefliks is 'n kuns wat ek hom so beny. En ek dink
Ek is vandag armer en ek dink die taalgemeenskap is vandag armer omdat hy nie meer met ons is nie. Hans Du Plessis se afsterwe is 'n baie groot verlies vir die Afrikaanse literêre wêreld. Ons het homself moeiteloos beywer vir die totstandkoming en die instandhouding van die ATKV skryfskool. En baie Suid-Afrikaanse en spesifiek Afrikaanse skrywers het eintlik daar hulle skrywersvoete gevind. So daarvoor sal hy altyd onthou word. Ek was 17 jaar oud toe ek 'n skryfkompetisie van die ATKV gewen het en as deel van die prysgeld kon ek die ATKV se herfskool in Potchefstroom gratis gaan bywoon. En ek onthou daardie week by die skryfskool onder leiding van Prof Hans as 'n week wat my lewe en my loopbaan in die rigting gestuur het waarna dit op die einde gegaan het. En ek is Prof Hans ewig dankbaar daarvoor. Ek onthou as 17-jarige tiener was ek so beïndruk met die feit dat hy my dieselfde behandel het as al die ander skryfskoolgangers wat daar was wat al ouer mense was, wat ervare skrywers was, en tot vandag toe nog is ek hom baie dankbaar daarvoor. Ek dink ek en baie ander skrywers kan getuig van die manier hoe hy onbaatsigtig en met entoesiasme sy kennis gedeel het, hoe hy hom regtig verkneukel het daarin as van sy skryfskoolgangers later aan sukses behaal. Dit is vir my vreeslik om 'n lewe sonder Hans Du Plessis in te dink, want hy was nog altyd deel van myne. Ons het in dieselfde dorp groot geword, Potchefstroom. Ek het by hom klas gehad. Ons het nog altyd sy geliefde Griekse psalms geniet en geëer in ons huis. En baie van sy boeke handel oor die Vredefort-koepel waar my ouers 'n plaasie het en waar 'n baie groot deel van my hart lê. 'n Lewe sonder Hans Du Plessis is nie meer moontlik nie, want die wyte en die diepte van die impak wat hy gemaak het op die Afrikaanse kultuur is te inherent deel van ons om ooit nie meer deel van ons lewens te wees nie. Dis nie meer net die versiering op 'n koek nie, maar dis deel van die bestanddele van ons menswees. En daarom hoef ek nie te sê vaarwel Hans nie, maar lank lewe Hans en dankie Hans vir 'n nalatenskap wat deel is van ons boustene, wat die mooi van die verlede vasgevat het vir 'n blinker toekoms. Ons is amper klaar. Ons het twee baie belangrike items oor vir ons afsluit. Ek wil graag nou vir Hansie Du Plessis vra om namens die familie te kom bedankings doen. Daarna, ek gaan hom nie aankondig nie, maar toe Prof Hans oorlede is, het ek vir Koenie de Villiers gevra of hy graag iets wil sê, en hy het 'n baie spesiale lied wat my nog altyd baie na in die hart gelê het opgedra aan Prof Hans, en mens hoef nie meer te sê as die woorde van die lied nie, maar ek gaan dit nie bederf nie. Koenie gaan ons bederf daarmee. So baie dankie vir jou, Koenie, ons waardeer dit. En dan het ek en Chris de Bruin net ontdek ons kan gebaretaal praat. Chris het vir my bedui, hier is nog baie kos, dis baie lekker, en die mense moet asseblief na die tyd vir hulle nog kos kry, want ons genoeg om te eet. So ek gaan nie meer klaarmaak, ek gaan oorgee vir Hansie, en daarna gaan Koenie vir ons afsluit, en dan kan ons heerlik saam kuier, lekker stories vertel, en lekker eet. Baie dankie. Ja, dankie van ons familie aan julle, ons taalfamilie, Potchfamilie, kunsfamilie, mediafamilie, skryffamilie, akademiese familie, kultuurfamilie. Welkom by my pa se laaste boekbekendstelling. En ja, die boek se naam is Klein Wonderwerk, en dit gaan 'n groot wonderwerk vat vir my om deur die toespraak te kom. 'n Wonderwerk is een woord, soos my pa dit ons ingedrul het. Om hierdie boekbekendstelling te laat gebeur was meer as 'n klein wonderwerk. Daar was geen borgvoorleggings of soebat of smeek nie. Daar was net ongelooflike, wonderbaarlike bereidwilligheid om tyd, geld en liefde te gee vir die projek. 'n Wonderwerk is daardie brug tussen die harde werklikheid van hierdie wêreld en die ingryping uit God se bonatuurlike wêreld. Is dit nie wonderlik dat kuns en dan hierdie boek as 'n kunswerk ook daardie brug kan wees tussen ons in hierdie harde wêreld sonder hom en in ons pa se nuwe wêreld waar wonderwerke alledaags is nie. My pa sou 'n boek kies om uit die hemelse wêreld met ons te praat, en hy het. 'n Kunswerk wat ons herinner aan kuns wat die kunstenaar altyd oorleef. 'n Geskenk, 'n viering, 'n herinnering, 'n nalatenskap.
My pa het hierdie boek nagelaat vir ons en vir julle. Sy geskenk uit die wêreld vir ons om hom te onthou. Sy wonderwerk is ook ons wonderwerk. Soos in die boek het hierdie wonderwerk van vandag 'n naam, of dan name van mense en instansies wat hulle tyd, geld en liefde vir die dag gegee het. Vir hierdie wonderwerkers 'n besondere woord van waardering. Aan ons kultuurfamilie, die ATKV, in die algemeen en aan vir Gerry, Sonel en Mersha, dankie vir julle ondersteuning en bydrae in besonder. Ons taalfamilie, Afrikaans 100 in die algemeen en dan Giep in besonder, dankie vir julle ondersteuning, bydrae en die werk wat julle doen vir die besonderse jaar in Afrikaanse lang geskiedenis. Die Dagbreek Trust is nog 'n bekende familielid naam, en dan in die algemeen dankie vir julle bydrae en vir teens in besonder en die mede-direksielede van Dagbreek. Ons mediafamilie is ook hier vandag in die algemeen en vir Marula Media, ons media vernoot, in besonder dankie vir die reëlings, die harde werk, die wonderwerk, 2 woorde, wat julle gedoen het. Susan en Annelies veral, baie dankie en die res van die span van Marula Media, dankie vir julle wonderlike werk. Aan ons kunsfamilie, Elias en Koenie, vir julle bereidwilligheid om te reis na hierdie geleentheid en julle tyd te gee. My pa het ons as kinders die geleentheid gegee om in julle wêreld van kuns in te kyk. Die spesiale band oor genres en kunstenaars, 'n spesiale taal en 'n verbintenis met julle ook elkeen in besonder. Die blik in die kunswêreld wat iets wat vir my persoonlik belangrik was en wat ek gekoester het, aangesien ek nooit andersins daai geleentheid sou gehad nie. My kunsjuffrou en ongelukkig ook my taaljuffrou het vroeg al my punte as 'n wonderwerk beskryf. Sy en my ma het meestal saam gewonder of dit 1 woord of 2 woorde was. Aan ons akademiese familie, Akademia, vir julle bydrae tot die geleentheid, maar veral ook die geleentheid wat julle vir my pa gegee het, om ook 'n nalatenskap van 'n lied te kon skep saam met Franco. Vir Martinus dan in besondere woord van dank. Die NWI wat my pa se akademiese huis was en deel van ons wêreld, dankie vir julle bereidwilligheid om ook dan mense en plekke beskikbaar te stel vir die geleentheid. Maar ook in besonder vir 'n akademiese huis waar my pa en ons kon woon en werk. En in besonder dan vir Tannie Marlene en Louis Jacobs vir julle bereidwilligheid. Aan ons skryffamilie, my pa se wens was dat, soos hy dit gestel het, moenie by begrafnisse 'n konsert maak nie. Ons het sy wens gerespekteer, maar vandag kan ek vir hom sê, pa, ons gaan ook nie jou konsert 'n begrafnis maak nie. Ons is hier om die wonderwerk van die boek te vier. Skrywers sal vir jou sê dat elke boek wat klaarkom is 'n wonderwerk. Hierdie wonderwerk is moontlik gemaak deur die span by Penguin, Lapa en die algemeen dan vir Janita en Frida in besonder. Die deelnemers aan die boekgesprek is deel van ons skrywersfamilie, Susan, Oom Bernard, Francie, Ilse, Adrie, Janita en Christa. Louis was ook daar. Medewerkers aan die dag, Pieter Kloete vir die videoopname, Willem vir die klank, Ina Eis van Ferrymos vir die blomme, Aristata Boekwinkel vir die boekuitstalling, Christa Steyn-Besteinheid vir die program samestelling en dan The Roots en spesifiek Hilton vir die venue. Laastens aan ons sportfamilie. Dis hier waar dit bietjie moeilik raak. Susan, ek weet, jy was een van my pa se gunstelinge, ek het dit nou gehoor, want jy het 'n storie oor 'n motorongeluk. Ek het ook so 'n storie, maar my net anders uitgedraai. Maar ek moet bieg, dit was my pa se kar, dit was by die universiteitsrugby en dan was 'n meisie betrokke, so ek aanvaar dis maar ander omstandighede, maar die Potts-familie, julle het nie gekla nie, julle doen net, julle wonderwerke is vir ons familie verstommend, verbasend, en word waardeer. Ek kan nie dig nie, maar my pa is soos my pa nie, maar julle is 'n gedig werd, Susan en Chris de Bruin, Bernard en Kobie. Ek wonder hoekom julle al hierdie wonderlike werk so onbaatsigtig en sonder klaar doen, maar julle wonderwerke, 2 woorde, is vir ons familie 'n wonderwerk, 1 woord. My pa se werke het heelwat gegaan oor wonder. Hy het wonderwerke geskryf, 2 woorde. Hy het gewonder oor die werke oor die lewe. Hy het gewonder oor hoe die lewe werk.
en hy het die wonder van God se skepingswerk bewonder. Hy laat vir ons 'n klein wonderwerk agter. Moet asseblief nie dat dit 'n wonderwerk vat vir jou om die ding te koop nie. Dankie. Aan die einde van my dae sing ek 'n laaste melodie, gestroop en sonder strykers, ontdaan van harmonie. Selfs die ou bekende klawers van die klavier moet ek ontbeer. Daar's net een wat na my luister, wat my kan hoor en dis my Heer. Want die mens bedink 'n cello, dat die viool se snare tril, maar instrumente gaan verlore, word uiteindelik tog stil. Ja, die stem van die siel, wat deur die hart se snare sing, het slegs 'n solo melodie wat aan sy voete hulde bring. Weg is die beligting, die applaus van 'n gehoor. Daar is hier geen dirigent nie, die libretto's reeds verloor. Die donker auditorium, het sitplek slegs vir een. Op die verhoge enkelkollig, waar ek optree vir sy seun. Want die mens bedink 'n cello, laat die viool se snare trom, maar instrumente gaan verlore, word uiteindelik tog stil. Ja, die stem van die siel, wat deur die hart se snare sing, het slegs 'n solo melodie wat aan sy voete hulde bring. Om 'n laaste lied te sing, voor die gordyn vir oulaas val, om te weet die musikante en instrumente het verval, om uiteindelik te luister hoe jy werklik vir hom klink, is om te weet waar jy tekort skiet, wat die meester werklik dink. Want die mens bedink 'n cello, ons laat die viool se snare tril, maar instrumente gaan verlore, word uiteindelik tog stil. Ja, die stem van die siel, wat deur die hart se snare sing, het slegs 'n solo melodie wat aan sy voete